kan dan net van my kant af vir almal baie welkom sê, veral vir die ouens wat ver gekom het en die mense wat ek baie lank laas gesien het. Voordat ons verder gaan, kom ons buig net die hoofde. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons vanaand 'n geleentheid gee om te praat oor die dinge wat saak maak. Dankie dat U vir ons voetspore gee van U self in ons lewens. Dat die voetspore van U wysheid, die redding van U seun en die getuienis en die counsel van U gees in elkeen van ons lewens lê. En dat wanneer ons daaroor praat en wanneer ons daaroor getuig, dan bemoedig ons vir mekaar, want dit is dieselfde gees wat binne in ons elkeen is en ons almal saam deurdring. Dankie Vader dat ons onsself U liggaam kan noem, dat U vir ons reken as U liggaam en dat U vir ons waardig ag om van diens te wees in U koninkryk. Ons bid Here dat U vanaand vir ons sal seën. Ons bid Vader dat U deur U gees vanaand U eie naam sal verheerlik, sodat U glorie sal blyk uit vanaand. Ons wil vir U die eer gee vir dit wat U in die verlede in ons lewens gedoen het en ook dit wat U in die toekoms nog in ons lewens gaan doen. Ons vertrou U, ons glo in U, ons hoop is op U gevestig. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ek gaan vanaand probeer om vir julle 'n paar kameraskote te gee in audio, want dit gaan nou maar in klank na julle toe kom, van die voetspore van die Here in my en Isabel se lewens. En die manier waarop ons dit gaan doen is deur 'n getuienis. Die rede hoekom ek dit doen, weet ek eintlik nie. Ek doen dit gewoon om gehoorsaam te wees. Ongeveer 3 jaar terug al en die Here vir my gesê ek moet my getuienis op DVD sit. En toe hy dit vir my sê, toe skrik ek. Want dis soos om vir 'n sanger te sê hy moet sy greatest hits album uitbring. Dit beteken jy's 'n has-been, jy het nie meer 'n toekoms nie. En toe ek nou my getuienis op DVD moet sit, toe dog ek, is dit nou game over? Is dit nou gaan ek nou huis toe? Ek het so groot geskrik dat ek omtrent vir 4 dae nie vir my vrou daarvan vertel het nie, en toe ek op die ouen verhaal daarvan vertel. Toe sê sy vir my, as jy bang jy moet huis toe gaan, so sê ek, ja. Nie dat 'n mens bang is om huis toe te gaan, mens wil graag huis toe gaan. Maar uiteraard, dan kos ons altyd ons het nog 'n paar dinge om te doen hierso. Verder gaat ek ook bietjie fokus op die lesse wat ons geleer het. Die rede hoekom ek so lank gewag het om dit te doen is, ek kon nie 'n invalshoek kry. Mens vra vir jouself, wat sit jy in en wat los jy uit? En dit is nog steeds vir my eintlik 'n probleem. En ek kon nie 'n invalshoek kry van, hoe pak 'n mens die ding aan nie? Totdat ek besef het, die Here leer mos nou maar vir mense soos wat mens aangaan. En mens stamp jou kop en stamp jou tone en al die type van dinge. En dan kom jy naderhand agter, maar die Here stuur vir jou in 'n rigting. So dis min of meer die fokus van vanaand en die fokus is ook nie noodwendig op die suksese nie, die fokus gaan baie keer wees op die mislukkings, want op die oomblik leer mense meer uit jou mislukkings uit as wat jy leer noodwendig uit jou suksese uit. Wat ek vanaand mee wil begin is 'n Engelse gediggie, wat van julle dalk in die Engelse klas of skool iewers dit teëgekom het of dalk daarna iewers, 'n gediggie van Robert Frost. Hy het 'n gediggie geskryf met naam van The Road Not Taken. En dit lees as volg. Two roads diverged in a yellow wood. And sorry, I could not travel both. And be one traveller, long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. So hy beskryf basies 'n situasie waar 'n ou in 'n woud aan die stap is, in 'n paadjie, en dan skielik virkie pad. En nou moet hy kies wat hy een van die twee gaan hy nou kies. En dan sien hy die een pad het baie voetspore op en die ander ene het 'n klomp gras en goeters op en blare en so. Hy het nie baie mense daar geloop nie. So he then took the other just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear. Though as for that the passing there had warned them really about the same. And both that morning equally lay in leaves, no step had trodden black,
Oh, I kept the first for another day. Ye knowing how way leads unto way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and dit is die toepassing op my lewe, en my gesin, my vrou, my twee seuns. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Ek gaan die laaste strofietjie weer lees. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Jesus praat met sy disippels in Lukas 10, 23 en 24. En hy sê vir hulle die volgende, hy sê, die Bybel sê, toe draai Jesus om na sy disippels afsonderlik en sê vir hulle, hoe bevoorreg is die oë wat sien, wat julle sien? Want ek sê vir julle, baie profete en konings het daarna verlang om te sien wat julle nou sien. En hulle het dit nie gesien nie. En om te hoor wat julle nou hoor. En hulle het dit nie gehoor nie. Hoekom lees ek hierdie teks? Want dis hoe ek voel. Ek voel soos een van Jesus se disippels. Ons het die vorige gehad die afgelope 20, 30 jaar om dinge te sien en dinge te hoor wat baie ander mense gewens het om te sien en te hoor. En hulle was nie bevoorreg om dit te sien nie. Ons het dit gesien en gehoor, nie omdat ons beter of anders was nie, net genade, net die Here wat besluit het, ek gaan vir jou sekere dinge wys. Wat Jesus natuurlik van praat is van die Ou-testamentiese profete en die Ou-testamentiese konings, wat uitgesien het na die kom van Jesus Christus en het nie gesien het nie, sy disippels sien het. Toe ek in die weermag was, het kapelaan vir ons 'n story vertel, wat van al die dinge wat ek in die weermag ervaar het, nogal vir my geblei. Hy het vir ons vertel van Alfa Romeo karretjie wat hy gehad het, een van die ou alfaatjies met die stomp sterte. Iemand het nou aantal gesê, Alfa Sat, dat jy gesê, nee, dat is die dingse naam. Hy sê, hy het die karretjie gehad en dit was nie een lekker kar nie. Hy sê, die dingse vergasser was nie reggestel nie en hy kon dit nooit regkry nie. Elke keer as hy nou op die petrol trap, dan wil die ding nie weg uit die plek uit nie. Hy wil die trek nie en hy poer en hy tjor en hy kan net en hy huk en hy mik, maar hy wil net nie trek nie. Hy sê, en hy het maar moet, soos hy oud aan die gerei moet die karretjie van hom. En toe besluit die naderhand, hy is nou moeg vir die kar, hy gaan hom nou verkoop. Toe probeer hy hom verkoop, toe wil niemand die kar koop nie. Hoe lang hy nou ook al probeer het, hy kry nie die kar verkoop nie. Toe besluit hy, enigste nut wat hy nou nog uit die kar uit gaan kry, is hy gaan nou soos een vark met hom ry. Hy gaan nou soos een vat vark optree met die kar, hy gaat hom nou opry. En dis al wat hy met hom kan doen. Hy sê, en toe begin hy nou soos een pad vark ry met die dan. Hy sê, en toe kom hy achter wat sy lekker kar is dit. Hy sê, hy kom toe achter, maar die kar is nie gebouw om soos een oud tannie meer gereide word nie. Jy moet die ding ry. Jy jaag van robot tot robot met hom, hy sê, en as dit een lekker kar is, dit is een jongmens kar, jy moet vakkerig met hom ry. Hy sê, en toe wil hy natuurlijk nog laat nie meer die motor verkoop nie. En die toepassing wat hy gemaakt het, was vir my die mooiste. Hy sê, en dit is hoe ons met Christenskap moet maak. As jy Christenskap ry, soos oud tannie, nou hoes en proes en mik en huk dit, is nooit lekker nie. Jy moet hom ry soos een vark. By wyse van spreke. Jy moet hom ry, jy moet alles uit hom uithaal. Jy moet sy exhaust brand. Dan ry hy lekker, dan kom jy achter wat sy lekker kar het is. En toe ek die story hoor in die weermacht, dan besluit ek dis wat ek wil doen. Ek wil Christenskap ry. En ek wil hom ordentlik ry. So dat ek het kan geniet. Ek wil nie soos 'n ou tannie ry nie. Nou, ek kom uit die wetenskap wereld uit. En ek het nooit geweet, Einstein het die ding gesê. Einstein het klomp goed, slim goed gesê. Maar hy het die ding gesê wat ek van 'n ander hoek af die eerste keer gehoor het. Hy het 'n definisie gegee van wat hy gemeen het is insanity. En hy het dit so gedefinieer. Hy sê, insanity is keeping on doing the same things and expecting a different outcome. Keeping on doing the same things and expecting a different outcome. Einstein, wat 'n slimmerige ou was, sê dit
is insanity. In my opinie, dis stupid. Om dieselfde goed aan te hou en te dink iets gaan verander. En dit is die motto in 'n sekere sin wat oor my en my gesin se lewens geskrywe is. Ons besef as ons op die gewone manier aanhou om dinge te doen, gaan niks verander nie. Ons moet begin om dinge anders te doen om ander outcomes te kry. Op 'n stadium moet elkeen van ons mos nou maar besluit wat jy met jou lewe wil maak. Gewoonlik is kom daai besluit hier so rondom matriek of net voor jy klaar maak of net daarna. En persoonlik het ek vir myself op daai stadium van my lewe 'n paar vrae gevra. Ek het vir myself gesê, wil ek geld maak soos 'n klomp van my pelle wou gaan maak? Toe sê ek vir myself, nee, ek wil nie geld maak nie. Hoekom nie? Want daar is al duisende mense, miljoene mense, wat 'n verskriklike klomp geld gemaak het. Verskriklik baie mense kry dit reg om 'n verskriklike klomp geld te maak. Om 'n groot klomp geld te maak is regtig niks besonders nie. Daar gaan ouens wees wat baie meer geld ook gaan maak as ek. So, ek wil nie doen en dupliseer wat ander ouens al klaar gedoen het. Toe vraag ek vir myself, maar gaan ek nou presies die teenoorgestelde van dit doen? Gaan ek nou 'n dominee of 'n pastoor word? Nie dat dominees en pastore nie geld maak nie. Wat ek maar probeer sê is, laat die mens nou nie fokus op die materiële nie, maar laat jy fokus op die spirituele. En toe sê ek vir myself, net in hierdie land van ons, is daar duisende dominees en pastore. Dan praat ons nou eers van die res van die wêreld nie. En as ek nou 'n dominee of 'n pastoor word, dan gaan daar heel waarskynlik ouens wees wat baie beter dominees en pastore is as ek. En baie ouens kry dit reg om goeie dominees en pastore te wees. Dis niks besonders as jy dit doen nie. Ek wil nie gaan dupliseer wat ander ouens klaar reg gekry het nie. Toe vraag ek myself, sal ek gaan vir geleerdheid? Wil ek nou gaan leer en 'n B-graad kry en 'n honneursgraad kry en dan 'n meestersgraad kry? Dan een doktoraat doen, of daar meer as een doktoraat doen. En toe besef ek, hier is duisende universiteite reg oor die wêreld. En elkeen van hulle ken elke jaar die hele klomp doktorsgrade toe. Want hulle moet, anders te verloor hulle subsidies. Hulle kraam in die goede feit. En toe besef ek, maar as ek nou dit doen, gaan ek ook maar net dupliseer en ek gaan niks besonders wees as duisende doktore in die wêreld. Nou wat bly oor? Ek sê ek myself gaan ek probeer om 'n beroemde sportman te word. Ek was nie sleg op skool op met sport nie, maar ek was niks besonders nie. Toe besef ek ook nou as jy nou vir sport gaan en jy slaan 30 jaar oud, dan kom jy maar ook hier so op die laaste pylvak van jou loopbaan in. En as jy vir 35 slaan, dan is het game over. Dan tree jy uit. En jy hou saterdag maar daar vir jou slim op 'n sportprogram op TV. Dis maar min of meer hoe die paadjie dan lyk. Toe besluit ek nie, dit wil ek ook nie doen nie. In die Bybel, in die Ou Testament is daar 'n beskrywing van 'n man se lewe, 'n man met naam van Dawid. En van Dawid word, is die enigste ou in die Bybel van wie dit gesê word, dat hy was 'n man. Een man, na God se hart. Hoekom lê ek soveel klem op man? Omdat ek persoonlik dink, die mansgeslag en manlikheid is in ons dag in die moeilikheid. Die manlikheid wat ons vir ons seuns en vir ons dogters voorhou, is machoness. Persoonlik het ek nie veel respek daarvoor nie. Een man, een ware man, is nie een macho nie. Dawid was een man. Die vrou het van hom gesing dat hy sy vijande by die 10,000 doodgemaak het. Met die tyd het hulle nie beklei soos we dag klei op 300 meter dier een teleskoop nie. Dit was eyeball to eyeball. Op armlengte, afstand, met een swaard. Dawid het geweet hoe om hierdie ding te doen. Hy het nie geskrik vir bloed nie. Dawid het geweet om oorlog te maak. Maar, Dawid was ook hierdie sensitiewe siel, wat die mooiste gedigte kon skryf, waartoe ek en jy vandag nog steeds toegang het.
David was 'n ou wat geweet het hoe om 'n goeie vriend te wees vir Jonathan. David was 'n ou wat geweet het hoe om 'n land te administreer. David was 'n ou wat anders as vandag geweet het hoe om 'n regerder te wees en sy mense te dien eerder as dat hulle vir hom dien. David was 'n ou wat 'n passie gehad het vir God en vir sy tempel en al die materiaal vir sy seun bymekaar gemaak het om die tempel te bou. David het 'n ongelooflike respek gehad vir God se salwing en het gesê alhoewel hy die volste reg gehad het, hy was self 'n gesalfde van God. En hy het gesê ek gaan nie my hand lig teen God se gesalfde nie oor die gesalfde nie, maar oor my respek vir God. En ek het besluit ek wil 'n ou soos David wees. Dit is die moeite werd om na te jaag. Alhoewel 'n mens waarskynlik nie daarby sal uitkom nie, is iets om na te strewe. In die Nuwe Testament het ek gelees van 'n man met die naam van Paulus. Paulus het 'n lewensfilosofie gehad. En hy sê, skryf dit in een teks, hy sê, al wat ek Paulus wens, is nommer 1, om vir God te ken. Nommer 2, om die krag van Jesus Christus se opstanding te ervaar. En nommer 3, en om aan hom gelyk te word in sy lyding. Nommer 3 moet bykom, want dit is deel van 'n pakket. Jy kan nie pick and choose wat die stukkies vir jou lekker lyk en wat jy wil hê nie. Ek gaan dit weer lees. Al wat ek wens is om God te ken, die krag van Jesus Christus se opstanding te ervaar en om aan hom gelyk te word in sy lyding. En ek het vir myself besluit, dis wat ek wil najaag. Vir God te ken, Jesus se opstanding se krag te ervaar en aan hom gelyk te word in sy lyding. Ek het groot geword op 'n kleinerige dorpie so halfpad tussen Kaap en PE op die treinroete met naam van Riversdal. NG seentjie gewees. My pa was die plaaslike hoërskool se wiskundeonderwyser vir baie jare, sy naam is Eben Swart. Hy leef vandag nog deur die genade van die Here. Is al 88 jaar oud. En hy was 'n kwaai man. Die ou Riversdalers wat ek deesdae nog raak loop, weet almal van Ben Gunn. Dit was sy bynaam gewees van die Treasure Island fliek in die boeke destyds groot opslag gemaak. En almal onthou vir hom. Maar hy het vir ons mooi groot gemaak. Ons het elke aand huisgodsdienst gehou na aandete. Met my ma vir ons deur die uit die kinderbybel uit gelees. Met die gevolg dat toe ek nou uit matriek uitgaan, toe ken ek nou die kinderbybel van voor tot agter, al die Ou Testamentiese stories en wat hoekom die geslagte agter mekaar is, Abraham, Isaac en Jakob en hulle seuns, die 12 seuns en die 12 stamme en hoe die goeters aan mekaar steek en die konings en natuurlik vroeger as dit nog Noag en sy 3 seuns en hulle geslagte en met die gevolg dat toe ek uit matriek uitgaan, toe is my kop klaar geformateer, die vakkies is klaar gemaak, jy kan net die detail beginne insit. Dit is 'n baie lekker posisie om in te wees. Ek het tot bekering gekom in 1976, toe ek 12 jaar oud was. Nou as NG seentjie, kyk mense in die NG kerk kom is jy regtig tot bekering. Ek spot nou af as ek het sê, want as verbondskind van gelowige ouers, glip jy net so in die verbond en in die koninkryk. Goeie NG doktrine, gereformeerde doktrine. As kind het ek baie sukses geken, ek het vreselike, wonderlike, gelukkige kinderjare gehad. Baie sukses gehad met akademie, met sport, leierskap, en matriek was ek 'n ACSV kringleier, wat 'n groot stap vorentoe was in my geestelike ontwikkeling, wat nou op die stadium nog maar bitter min was. Want ek moes skielik vir my portiergroep geestelike dinge verduidelik, die evangelie verduidelik. En dit is heeltemal 'n ander ding om dit vir jou portiergroep te doen as om dit vir ander mense te doen, veral vir jonger mense. Vir die jonger mense het ek al voor dit gedoen. Ons het altyd op skool op Sondag, maar daar het ons onder leiding van die plaaslike dominee, het ons gaan Sondagskool hou vir die plaaswerkers en op die plaas rondom Riversdal se kinders. Maar hulle is jonger as jy, hulle sit stil as jy sê sit stil en hulle waardeer wat jy vir hulle doen. Jou portiergroep is bietjie ander animal om mak te maak. In 1980, as ek reg onthou, bring die Bybelgenootskap toe 'n nuwe Bybel uit.
Nou, ons ken hom vandag as die 1983 vertaling, maar in 1980 toe ek staan 9 was, toe bring hulle so vooraf uitgawetjie uit, hulle het genoem, omgenoem die blye boodskap, baie van julle sal hom waarschijnlijk onthou. En hulle het een baie slim ding, mens insiens gedoen met die blye boodskap. Die oud 53 vertaling, sê julle onthou, was gedruk op elke bladsy was 2 kolomme. En dan tussen die 2 kolomme was daar 2 sulke streepies, maar so klomp fyn teksies tussen in geskrywe wat nou die kruisverwysings en dinge bevat het. En elke teks het begin op 'n nuwe reël. En hierdie ding het nie lekker met my oë gewerk nie, want as jy nou lees, dan lees jy een reël tot in die middel van die bladsy, dan spring jy oog na die volgende reël toe en jy lees die teks klaar en as die teks klaar is, dan spring jy oog weer na die volgende reël toe en so elke keer net die helfte van die bladsy wat jy die ding het nie lekker met my gewerk nie. Ek wou net aan die slaap raak as ek Bybel lees. Toe druk hulle die blye boodskap in die sin loop reg oor die bladsy, so A5 formaat gewees, en hulle druk hom in paragrawe, soos 'n storieboek. En skielik begin die ding vir my sin maak, want ek het baie stories gelees, en ek het hierdie blye boodskap verslind van voor tot agter, en vandag nog in my kop is baie van die tekste wat in my kop vastsit, is 83 vertaling. Tekste. Nou, vandag is ek baie bewus van die tekortkominge van die 83 vertaling, maar dis die vertaling wat vir my sin gemaak het, dit was nie die ou argaïse Afrikaans van die 53 vertaling nie, en ek kon dit lees en ek kon dit verstaan. Groot stap vorentoe vir my gewees. En op die oomblik slaag ek matriek met 'n A-simbool, en toe dog ek is 'n groot padda en 'n klein boelietjie. Toe gaan ek Stellenbosch, toe kom ek achter, ek is een baie klein paddaatje en een baie, baie groot pol. Toe kom ek achter, hier of hierdie Stellenbosch is daar mense wat baie, baie slimmer is as ek. Kom ek achter, maar ek is eindelijk my dood gemiddeld. Gaan smat toe die BSc, my vakke was rekenaarwetenskap en wiskunde, chemie en fysika. En wonderlike dinge daar geleer. Mens loop daar weg op die oond, en jy weet hoe bewysvoering werk. Want hulle leer vir jou soos 'n wetenskaplike ding. En jy weet hoe om te werk te gaan om 'n bewys waterdig te kry. Dat niemand enige iets daarteen kan inbring. Jy leer hoe die logika wette werk. Jy weet wat is logies en wat is nie logies nie. Dinge wat baie mense in die samelewing nie weet nie. Ek moes leer hoe rekenaars werk. En een wonderlijke ander ding wat jy leer is, jy leer hoe die heelal in mekaar steek. Jy kom achter, jy moet nie alles glo wat creationiste vir jou sê nie, jy moet nie alles glo wat evolutioniste vir jou sê nie, want dat is baie nonsens aan al bekante. En ook een baie wonderlijke ding wat ek daar geleer het, was hoe wiskundige modelle werk. Jy kom achter, dit is verskriklik moeilik om 'n ordentlike wiskundige model op te stel. Baie moeite en baie tyd, baie resources wat daar aangaan, maar as jy hom eers het, dan is dit 'n wonderlike kragtige tool wat jy in jou hand het, en jy kan baie exacte, precieze voorspellings maak met behulp daarvan. Maar toe in my eerste jaar op universiteit tref die heel eerste teenspoed in my lewe toe vir my. Dit was 'n reuse skok vir my gestel. Ek het nie gedink Eben Swart kan teenspoed kry, want dit was tot op die stadium, het dit net goed met my gegaan, altyd waarin ek ook al my hand geslaan het, was 'n sukses. In my eerste jaar dryf ek toe my tweede semester chemie, organiese chemie. In die universiteit stuur jou uitslagadvies destyds nog met snuil my huis toe, en daar krys opstaan toe 2 woordjies, Herxjan. Wie van julle weet wat is Herxjan? Dis 'n afkorting vir herexamen Januarie. Toe kreeg ek toe my eerste Herxjan, en toe gaan skryf ek vir Herxjan, en toe dryp ek vir Herxjan ook. Toe sleep ek vir chemie tweede semester eerste jaar in my tweede jaar. En die ding het 'n sneeuwbal effek in my akademiese loopbaan gehad op universiteit. Wat ek toe by betrokke geraak het, weg van die akademie af, as matrieksien het ek aan die einde van die jaar een skoolverlaterskamp gaan doen. Ek weet nie of hulle dit hier in julle deel van die wêreld nog doen nie. En gekerk het destijds die dinge gereel, en ek het dit verskrikkelijk geniet. Met die gevolg dat ek toe vir elkeen van my studiejaar op universiteit toe later gegaan het, as raadgever teruggegaan het, skoolverlaterskamp toe, dan kry jy nou op een vrijdagmiddag so'n klomp bronstige matriekseens en meisjes wat jonk en jikkerig is.
En dan weet jy nou vir 'n week lank is hulle joune. Hy eerste aand sukkel jy jou mors dood om hulle in die bed te kry. Saterdagoggend hou jy boeresport op die strand daar in Hartenbos. En die laaste nommer van die boeresport is so 'n aflos wat hulle moet hardloop op 10 die duin en af 10 die duin en op 10 die duin en af 10 die duin en op 10 die duin en af 10 die duin. Daai aand is hulle poot uit en af en af sukkel jy nooit weer om hulle in die bed te kry. Maar weer eens moes ek leer om teenoor my portiergroep geestelike dinge te verwoord en myself geestelik uit te druk, wat 'n groot stap vorentoe weer eens was in my geestelike ontwikkeling self en in die geestelike vaardighede wat 'n mens uiteraard ontwikkel. In my tweede jaar kom my kamermaat, hy was Karel van Kruifontein, baie intelligente knaap, en hy was op daai stadium betrokke by 'n ding in Kaapstad en hy sleep my toe saamsonte. Die ding waarby hy betrokke was, is genoem KJA straatwerk. Ek weet nie vir wie van julle die naam Dominee Pietie Victor bekend is nie. Dominee Pietie Victor was die ou pionier wat straatwerk in Suid-Afrika begin het. Hy is die ou wat die eerste keer dit begin doen het en later begin handleiding skryf het en die beginsels waar volgens een mens werk beginne neerlê. Baie stede het naderhand later sy voorbeeld gevolg. En my kamermaat sleep my toe saam so toe. Wat jy nou basis doen is jy gaan werk gewoonlik op 'n Vrydag aand of 'n Saterdag, nie eintlik die aande nie, die nagte. Gaan werk jy dan nou op 'n groot stad, internasionale stad soos Kaapstad se strate met wat ons genoem het die naglopers. Nou dit het weer eens vir my 'n klomp geestelike ontwikkeling gebring en 'n klomp vaardighede gebring, want nou moet jy die evangelie verduidelik vir mense wat jy glad nie ken nie, wat baie keer baie ouer is as jy, en wat glad nie in dieselfde sosiale stand of klas is as jy nie. Jy kon jou nooit voorberei vir wat jy op die straat gaan kry nie. Een aand praat jy met 'n druggie, die volgende aand met 'n prostituut, en die aand daarna met 'n professor van Weskaap Universiteit. So jy weet nooit wat jy kry nie, jy kan jou nie voorberei nie. Wat was vir my is, naïewe Afrikaanse ex-NG plattelandse sentjie, een reese skok vir my gestel, toe ek sien wat op die stadse straat aangaan. Want om julle verstaan, ek het op die stadium, dit was nog apartheidstyd in die tyd van die Romeinse gevaar en die totale aanslag en al die, ons geweet sulke goed is bestaan, maar ons nie geweet het bestaan hier nie. Het was altyd daar ver, jy was daar baie ver van waar jy is. En skielik sien jy hierdie goed is voor jou gebeur. En vir die hele eerste 6 maande wat ons daar gewerk het, was ek die typische klassieke wide-eyed boy. Ek het net gekyk en my verwonder. Want skielik praat jy met 'n prostituut. Ons het hulle nog prostituute genoem, dis daar hulle sekswerkers. En jy sien hierdie vrou wat, soos jy kan sien, eens 'n pragtige vrou was, maar wat afgebreek is deur dwelms en deur sonde. En dat sy op die ouend net soos 'n leë dop is. It's nobody home. En dit gryp een mens aan jou hart op jou hand. Jy sien hoe die dwelmtransaksies plaasvind. Ons het een aand een moord recht voor die koffiekamer gegaan. Kar kom met skreeuwende bande om die hoek, had een ou rustige stap langs die straat. Kar hou by hom stil, 3-2 ons spring uit, doef, 3 sekondes terug in die kar, skreeuwende bande weg en daar leid die ou mors dood. Vir my is naïewe plattelandse seun, ek nie sulke goed geken nie. En dit skok vir jou. Maar weer eens, een groot deel van my geestelike ontwikkeling daar gekom, wat een mens skielik sien hoe lelik die lewe kan raak. Hoe lelik dit kan raak wanneer jy jouself in sonde begewe en hoe diep die ellendes is waaraan jy kan wegsak as jy jou in sulke sonde begewe. En weer eens, ek moes leer om myself uit te druk teenoor die mense. En baie belangrik, ek moes leer Engels praat. En myself geestelik in Engels leer uitdruk. Nou op daai stadium het dit nooit eers by my opgekom dat 'n Engelse persoon selfs 'n Christen kan wees nie. En toe moet ek skielik Engels praat. Nou daar waar ek vandaan gekom het was Engels, het was nie 'n tweede taal nie, het was 'n vreemde taal. Selfs die Engels onderwyseres het in die Engelse klas met jou Afrikaans gepraat. So dit was vir my baie styl leerkurwe daai. En nou moet ek die evangelie verduidelik. Wat wonderlik was, is as jy nou vir die ouens die
evangelie begin verduidelik en hierdie ouens op die straat is nie bang om vir jou te challenge nie. Kyk, hulle gee vir jou soveel moeilikheid as wat hulle vir jou kan gee. En skielik kom jy agter maar die goed is als gestories en dan praat hy en dan kan jy vir hom antwoord en dan praat hy en dan kan jy vir hom antwoord. En skielik kom jy agter maar hierdie evangelie en hierdie storie van Jesus en die storie van die drie kruise daar op die leefeltjie. Dit maak sin. There is method in the madness. En toe ek dit begin, snap toe is dit asof jy op my bedrol trap. Een aand by straatwerk, ons het 'n koffiekamer gehad daar onder die St. Stephen's Kerk in Breestraat. En as jy nou uit die koffiekamer uitstap en jy stap so half om die hoek van die gebou, dan is daar 'n tweede kamertjie wat hulle altyd oopgemaak het, wat ons dan die gebedskamer genoem het. Daar het hulle nou kussinkies uitgesit en kersen, mooi sagte lig atmosfeer. Waar jy dan nou met die ou kon gaan saam bid het wat van die straat af aangekom het. Nee, ek was nog redelik jonk op die job daai tyd gewees, seker maar ja, in die eerste 6 maande gewees. Toe trek een van die ouwe straatwerkers my een hand aan die mou, hy sê vir my, Eben, kom ons gaan bid gegaan saam met die ou wat van die straat af aangekom het. En saam met hom is toe so'n lang slap kerel met naam van Ellen. En ek dacht toe, wel, kom ons doen het, wat kan nou verkeerd loop met die bidderij? En so is ons uit in die koffiekamer uit, gebedskamer toe, en sit op die kussinkies, kersie brand, en die ooreenkomst was nou, dat die ou straatwerker sal eerste bid, en dan sal ek nou bid, en dan sal Ellen nou bid. Maar ek het nie lekker geweet wat Ellen se keuse in die lewe is nie nou. Terwyl die eerste ou bid, toe sit ek nou in planne maak van, hoe ek nou gaan bid vir die ou, maar ek weet nie lekker wat ek moet bid vir my, so iets algemeense bid. En die eerste ou bid toe nou klaar, en ek begin bid. En die oomblik toe ek begin bid, toe gebeur 'n ding met my, waarvoor ek op daai stadium geen verwysingsraamwerk gehad het, om dit mee te hanteer nie. Ek het geen lering ooit gekry daaroor nie. Niemand het ooit met my daaroor gepraat nie, ek het nie geweet sulke goed kan gebeur nie. Baie jare later, eers het ek regtig besef wat daai aand gebeur het. Ek gaan dit nou maar vir julle skets vanuit die retrospeksie perspektief, want as ek het nou uit daai aanse perspektief vir julle ontgeer, is net 'n klon nonsens. Wat gebeur het is, ek het in my gees mens, het ek gesien hoe 'n groot aapagtige ding, ek weet nie wat anders om het te noem nie, amper 'n ding soos 'n gorilla, het van bo af op my afgedaal uit die lug uit en het op my kop en op my skouers kom sit en het my kop so tussen sy twee klauwe of pote vasgevat en my kop begin druk. En so hard gedruk, dat hy al die gedagtes uit my kop uit geperst het. Ek kon nie dink nie. Ek kon glad nie myself orden in my gedagtes nie en ek het gesukkel om my bewussyn te behou. In die stoeigeveg wat ek toe mee betrokke is, hoor ek myself, amper soos hulle altyd in die storyboeke skrywe, jy hoor jouself van ver af bid. Ek was nog besig om te bid. Ek het tot vandag toe geen idee wat ek gebid het nie. Ek het ook geen idee hoe lang het geduur het nie. Maar ek het net gestoei en dit was chaos binne in my. En op een of ander manier het ek op die oomblik amen gesê gekry. En toe ek amen sê, toe is alles weer normaal. Hier sit ons 3 kopie kussinkies met die kersies wat brand. Alles reg. En toe begin Ellen bid. En hy bid in Engels. Ek dink is omtrent die heel eerste keer in my lewe wat ek iemand in Engels hoor bid het. Toe geweet om, jy kan in Engels bid. En hy spreek toe die een tot wie hy bid, aan as Lord. En ek het by myself gedink, okay, dis hoe mense dit doen. En ek het aanvaar dat die Lord tot wie hy bid, is dieselfde Lord of Here, tot wie ek bid. En so het ons dan in die aand klaar werk, en hier 2.5-3 kant, klim ons in die studentenmotor, en 4 van ons rijd terug Stellenbosch. En een van die ouders in die kar was een tokkelok. Weet julle allemaal wat is een tokkelok? En hy sê vir my, Eben, ek sien jy het vanavond met Ellen gesels. Ek sê, ja, ek is nou een bykie verleer oor wat gebeur, ek gaan nou niks sê daar. Hy sê vir my, het jy geweet Ellen is een satanist? Toe skrik ek. Nou, ons het die gebruik gehad, dat
by straatwerk dat jy elke aand wanneer jy nou gaan werk, nou hou jy 'n lysie van die name van die ouens met wie jy gepraat het en min of meer waaroor jy gesprek gegaan het. En dan bid jy nou vir 'n week lank totdat jy weer gaan werk vir daai ouens. Volgende week maak jy nou weer 'n nuwe lysie. Die aand toe ek by die, my koshuiskamer kom, toe maak ek nou my lysie, skryf hom mooi oor, plak hom met 'n stukkie wondergom teen my kamer mee vas en ek bid gou-gou voor ek laat ek gaan slaap, bid ek gou deur die lysie. Ellen se naam is toe nou natuurlik ook op die lysie. En toe ek by Ellen kom, toe gebeur presies dieselfde ding weer. En net voordat al die gedagtes uit my kop uitgepers word, toe sê ek, Jesus, help my. En die oomblik toe ek het sê, het is alles normaal. En daar het ek vir die eerste keer die krag van die naam van Jesus ervaar. En intussen agtergekom die naam Jesus is iets heeltemal anders, is heeltemal ander woord as enige iets anders wat in enige taal bestaan. Nou ek weet daar's vandag ouens wat allerlei probleme het met die naam Jesus en wat praat van heilige name en alles. Ek weet nie wat jou opinie is daarvoor van vandaan. Wat ek wel vir jou kan sê is, daar's krag in die naam Jesus, whether you like it or not. En my vierde jaar, toe ontmoet ek vir Isabel. Sy was 'n Monica Kosses en ek was op daai stadium 'n ervare vierde jaar. En ek was die ouderling, die studente ouderling van Monica Kosses. En ek het besluit, ek gaan baie huisbesoek doen. Ek het so goed huisbesoek gedoen, laat ons toe, een paar jaar daarna is ons getrouwd. Weens my akademiese probleme het ek toe in my laaste graadjaar het ek toe nou 'n bietjie meer my hande los en 'n bietjie meer tyd en ek gaan neem toe sommer nog 'n ekstra vak by toegepaste wiskunde 1. Nou een van die modules wat jy doen in toegepaste wiskunde 1 is 'n module wat hulle noem waarskynlikheidsleer. Dit is 'n stuk wiskunde wat ontwerp is deur die groot wiskundige Blaise Pascal. En waarskynlikheidsleer het vir my 'n paar tricks geleer wat ek later in my lewe baie nodig gekry het. Die van julle wat ons materiaal ken sal weet waarvan ek praat van die kokosneet teorie. Die kokosneet teorie, van kokosneet wat op jou kop val. Daai storie is gebaseer op baie baie soliede en verantwoordbare wiskunde. En as ek nie daai agtergrond gehad het nie, sou ek goed gewoon nie kon doen wat ek vandag doen nie. So dit het my later geleer dat selfs in die teespoed wat 'n mens kry, sien jy hoe die Here sy hand oor jou hou en vir jou kansse gee om goeie te leer wat hy weet jy later gaan nodig kry en jy dit op daai stadium nie verstaan nie en net al die slegte dele daarvan ervaar. Ook my straatwerk was daar 'n kerel wat s'nachts op die straat en daar rondgehardloop het. Ons het hom dikwels daar teëgekom op die straat. 'N kerel met naam van Morris. Nou Morris was 'n punk. Hy het so 'n handekam gehad, so 'n mallet, soos wat die kinders vandag sê. En dan aan die kant was het kaal geskeer, aan die kant was het kaal geskeer, en op die een kant was sy kop, so op sy kopvel was getatoeëer, so 'n groot blou letter, Savage. Dit sal ek nooit vergeet. En ons kon nooit recht kry om vir Morris by die koffiekamer te kry, nie, maar ons het op die straat te kry. Morris was 'n sonderlinge kerel gewees. Hy het heel tyd gelyk, asof hy so gefrustreerd het, as hy uit sy vel uit wil klim van frustrasie. As jy met hom praat, dan kom staan hy recht teen jou, met sy gesig so toe teen jou. Nou, as hy met jou praat, dan praat hy so met jou. Jy raak heeltemal op jou senuwees as jy met hom praat, en jy probeer om uit jou personal space uitkry, en jy retireer, of as jy met hom probeer praat. En so kry ek weer een aand vir Morris, en dis weer die selfde story, en dis vir my baie onaangenaam die gesprek, want hy sy asem reik nie lekker nie, en sy teen jou, en al die type van dinge. En dit was toe die laaste keer, wat ek vir Morris gesien het. En, een kwartaal wat daarna, toe het vakantie is, universiteitsvakantie, toe lê ek in my bed, in my paarse strandhuis op Kleinmond, een aand, en skielik kom Morris in my gedagte om. En ek dink aan hoe snaaks die kerel optree altyd. En skielik kom ek tot die besef, ek besef maar hierdie ou het 'n duiwel. Dis wat hom so lag optree. Dis hoekom hy so gefrustreerd is. Nou op daai stadium, nou moet jy verstaan, ek kom met gereformeerde agtergrond, hierdie goed is bestaan nie in jou verwysingsraamwerk nie. Jy weet, dit staan in die Bybel, maar is my dag mee so nie.
Toe dacht ek wel, as dit in die Bybel staan en as Jesus en die apostels in die Bybel die goed bestraf het en hulle het uitgegaan, dan kan ek mos nou vir Marius ook nou oor bid. En ek bid toe vir Marius en ek vraag vir die Here dat hy die ding wat in Marius is, sal het uitgaan. En die oomblik toe ek dit bid, dus skielik is daar so 'n swaar atmosfeer in die kamer, waar ek lee. En jy voel die evil. Miskielik besef ek, die ding waarteen ek bid is hier. En ek het groot geskrik. Maar in die naam van Jesus is hy toe nou ook daar uit. Nou ongelukkig het ek nooit weer van Marius gesien daarna nie. Ek weet nie wat van hom geword het nie. Op die oond het ek dan toen my graad gekry. My hoofvakke was op die oond wiskunde fysika. En toe na my graad, toe doen ek HOD. Nou HOD staan vir hoër onderwijs diploma, amptelik. Dit is nou die papieren wat jy nodig het om in die hoërskool te kan gaan klas gee. Ek wil gaan skyn dat in wiskunde gee. Maar na jou BSc graad is dit so'n makkelike kursus. Ons het nie gepraat van hoër onderwijs diploma, nie ons het gepraat van horizontaal onder de wei. Want, dit is wat jy daai jaar gedoen het. Daarna is ek weermag toe. Almal van ons moes, met ons witvelletjes moes, 2 jaar weermag gaan doen. En as toekomstige onderwijzer moes ek Bravo Company toe gaan op oudsoering. En ek was toe bevoorreg om officierskursus te doen. Dit is steeds bekend as JLs of Junior Leiers kursus. En hoewel ek alles van die army en alles wat daarmee te doen het, met 'n passie gehad het, denk ek vandag, ek was nogal bevoorreg om hierdie kursus te kon gaan doen. Dit is 'n hele jaar kursus wat jy leer hoe om oorlog te maak. Want dit kom een mens nogal baie goed te pas om te weet hoe om oorlog te maak en te weet hoe oorlog werk, want daar is nogal method in die madness as een mens van enige method in oorlog kan praat. Want ek het later jare geleer dat oorlog in die natuurlijke realm en oorlog in die geestelike realm verskriklik baie dieselfde werk. En toe het dit my baie, baie goed te pas gekom dat ek daai agtergrond het. Aan die einde van die eerste jaar gaan doen jy 3 maande grensdienst, ons baie ontberingsdag gehad waarop ek vanavond wil ingaan nie. Dit is nie die doel van die aand nie, maar daar weer eens besef jy hoe lelik dinge kan raak. En jy met jou jong gemoedjie kom met dinge in aanraking wat jy, wat eindelijk vir jou geestelik geweldig traumatisch is, emotioneel traumatisch is. Baie van die ouders, kan jylle onthou, ons het hulle genoem, hulle raak bossies. Deesdae het hulle baie van my geleerde naam daarvoor, posttraumatische stress. Dis maar wat het was, en ek het ook gesien hoe mense bossies raak. Wat net nie die trauma emotioneel kan verwerk nie. Die dinge wat ek in die weermacht moes leer, is hoe gesag werk en hoe gesag nie werk. Want uiteraard in die ding soos die weermacht is daar baie misbruik van gesag. En ek kan onthou hoe ek op my weermachtkateltjie geleed, met my grys kombers en met die strepe op, en vir myself probeer conceptualiseer het, hoe werk gesag? Waarin is gesag uiteindelik gesetel? En ek kon in my weermagjare nie die vraag vir myself beantwoord nie. Maar die begin van die ding was hier in my kop aan die gang, die ding wat eers later tot vrug sou kom, baie jare later, tot vrug sou kom, die Here vir my gesê het, ek moet begin teach daaroor. Die ander ding wat jy in die weermag leer, is om te submit. Jy moet submit sonder teenspraak, want dis ook oorlog werk. As jy dit nie doen, en dan verloor mense hulle lewens onnodig. So, jy moet dit dood eenvoudig doen. Teenoor mense vir wie jy nie ken nie, en vir wie jy nie noodwendig respekteer nie. Toe ek op die oond my getuienis gaan skrywe uiteindelik, na die Here nou vir my al gesê het, ek moet dit doen, toe sê ek vir myself, ja, Eben Swart, die Here het ook maar gesukkel met jou. Want toe ek uit matriek het gekom het, en op universiteit, en deur al die dinge was, in retrospectie besef een mens, jy was een verskriklike, trotse, arrogante mannetjie. Nou, of ek vandag beter is, sal julle beter kan oordeel as ek. Maar wat ek weet is dat baie liefdevol, met baie geduld, het die Here aan my en sekerlik ook aan julle begin buig, en begin hamer en timmer en vir ons recht gechip. En dit is een proces wat nooit ophou nie, is deel van jou mense heiligmaking.
en buig en buig en buig tot jou stywe bole buig en totdat jou trotse nek buig en totdat jou knie buig. Dit sou later ook weer 'n proses in my lewe wees wat net voortgegaan het. In 1989 toe trou ek met Isabel. En ek begin onderwys gee. Onderwys het vir my geleer vaardighede wat jy nooit op universiteit leer nie, en dit is om te leer klas gee en om te organiseer. Dit moet jy maar so langs die pad optel. Vandag is ek baie dankbaar dat ek die vaardighede het om te kan klas gee. Ek moet vir julle sê, julle is baie mooi soet vanavond. Ek kan nie verstaan dat sulke ordentlike, goed gemaneerde mense sulke blikskottels vir kinders kan hê nie. Kan julle dit nie vir hulle kinders ook leer? My skoolhoof, my baas, by die skool waar ek skool gehou het, was alkoholis. Maar weer eens het ek besef, hierdie man het, alhoewel het slegs positionele gesag was, en nie intrinsieke gesag nie, het hy gesag oor my. En ek moes leer weer eens om te submit onder 'n persoon vir wie ek nie noodwendig gerespekteer het nie. Nie 'n aangename proses nie, nie 'n lekker proses nie, maar baie, baie goeie leerskool. Ek het betrokke geraak by die ASSV van die skool, geestelik betrokke geraak by heel wat kinders. Ek het die voorreg gehad om baie van hulle na die Here toe te lei. Dis iets wat ek vandag as baie precious beskou, iets wat ek in my hart bewaar, wat vir my baie lekker was. In 1992 is ons oudste seun Benny gebore, maar net voor dit, toe Isabel nog swanger was met hom in einde 92, toe gaan woon ek in sy ding by wat Mati Campus elke jaar georganiseer het, eintlik die kerk wat dit georganiseer het, is wat hulle genoem het Sendingweek. Nou, dis 'n ding wat ons as studente baie geniet het. Hulle nooi verskillende sendingorganisasies na Stellenbosch toe en hulle kom hou uitstallings, hulle hou kerkdienste en allerlei dinge. En die doel daarvan is uiteraard natuurlik om mense te motiveer om in sendingwerk in te gaan. En ons het dit as studente bygeniet, en ons besluiting, ons gaan nou die jaar as getroude paar, as volwassenes, gaan ons nou dit weer bywoon, die afsluitingsfunksie. Die afsluitingsfunksie word toch gehou in die DF Milan lokaal, daar is een reese saal, is eindelijk een sportlokaal, waar hulle netbal en allerlei dinge doen. En ek en sy sit toe die aand heel achter, sy is hoogswanger, heel lokaal is uitgepak met duisende studente, en ons ou studentenpredikant, wat ook vir my en sy getrou het, Kassie Karstens, hy preek toe die aan. Nou, ek ken toe vir Kassie op die stadium, maar redelijk goed, goeie vriende met hom, maar hy is een dynamische kerel, en hy preek die aan, laat die spoeg waai, en hy doen een alter call. Hy sê vir ons, wie van julle wil volgende jaar kom optree as een leier van een jeugspan in diensjaar vir Christus? Nou, ek is op die stadium in die onderwijs, dus nou nie laat ek nou tyd het vir sulke dinge, maar die aan toe kry ek nou die klassieke hot seat, warm stoel, die stoel is so warm, jy kan nie bly sit nie, ek spring impulsief op, en toe ek opstaan, toe sien ek Kassie spot vir my, hier reg oor hierdie groot lokaal vol studente, en ek weet nou as aan die werk kom kan, as die Kassie weet, ek het opgestaan. En die uiteinde van die saak is, ek neem my jaar lang onbetaalde verlof in die onderwijs uit, en ons gaan doen toe diensjaar. Diensjaar 1993 was vir ons een keerpuntjaar, het was een waterskeidingsjaar in my en Isabel se lewens en ons gesin se lewe. Wat toe nou gebeur het, op die jaar wat ek toe nou onbetaalde verlof neem, ek kry toe nou met die selsel saam, kry ek een jeugspannetjie synde, ook is wat klaar afgestudeer het op matriek, en ook is wat afgestudeer het van die universiteit af. En ons toer die land vol, ons besoek skole, ons ou seminare, ons doen dinge in die weermaag en allerlei dinge. So een great jaar is wat het was vir ons in een geestelike sin, so een traumatische jaar was daar 1993 jaar van my en Isabel se huwelik. Wat gebeur het is, ek was vir lang tye weg van die huis af met die span, en hierdie spannetjie wat ek gekry het was nou jong mense wat nog nie geleer het om te submit nie. Met die gevolg dat hulle baie druk op die spanfunksionering gesit het en natuurlijk ook op ons as 'n huwelikspaar. Diensjaar self was nog nie gered vir huwelikspaar nie, hy was nie gered vir enkel persone as leiers, en ons het absoluut geen hoop of ondersteuning van die strukture afgekry nie, en ons self het nie geweet waarmee ons te doen het nie, dit is nie binnen ons ervaringsveld geval op die stadium nie. Ek was betek jou so lang weg van die huis af, laat my sien Benny, as ek terugkom van die huis af, hy was natuurlijk babietjie, het my nie herken nie, as ouwe breek het al vir jou hart, as sulke dinge gebeur.
En wat die grootste skade veroorsaak het is, die tye wat ons weg was van die huis af, het ons intense geestelike ervarings belewe, ek in die span. En dan sukkel jy as man van jou vrou, as jy terugkom met die huis, om hierdie dinge te kommunikeer aan jou vrou. Sy kon uiteraard met kleintjie, kon sy nie altyd saam gaan nie, ons is daar probeer saam neem, so veel as wat ons kan, maar dit het net baie keer nie so gewerk nie. En dit het veroorsaak dat ons half uit mekaar het begin groei het spiritueel. En sodra mens begin uit mekaar het groei, dan neem spanning toe. Afgesien van die huweliksprobleme wat ons toe as gevolg daarvan begin ondervind, is diensjaar toe vir ons al twee een baie great jaar. En aan die einde van die jaar, toe kyk ek en sy vir mekaar in die oë en ons sê vir mekaar, we are forever spoiled for the ordinary. Ek gaan dit weer sê, want dit is die ding wat een mens so twee keer moet dink voordat jy hom snap. We are forever spoiled for the ordinary. As jy eers geproe het, die heerlikheid en die lekkerte van Godse almag, dan verloor jy jou aptyd vir die mundane goeders, om net die emotions te gaan. Sê my lus af oor. In daai jaar het ek geleer bevryding doen, ek het in daai jaar geleer berading doen. Ons ry een aand, hier in die middel van die winter, van die Kaap af, ry ons na het dorpje in die Vrystaat, om die naam van Herzogwil. Ons trek hier aan, so 9 uur se kant weg in die Kaap, en die plan is toe om neer die nacht te ry, en die volgende oggend 7 uur in te klok, by Herzogwil se skool. Ek in die span. In my kombie, Isabel is by die huis, ek bestuur die span en slaap achter in die kombie. En so ry ons nou hier dier die nacht in die middel van die winter dier die groot Karoo. En soos wat ek reis, het ek nou sommetjies doen in my kop, ek werk uit waar moet ek petrol ingooi, so laat ons nou uitkom waar ons moet uitkom. En so werk ek uit, laat ons kan maar by Victoria West voorbij ry en op Britstown gaan petrol ingooi. Nou tussen Victoria West en Britstown, as ek reg onthou, is so ongeveer 100 kilometer. En toe ek nou net mooi in die helfte van die 100 kilometer is, toe sit ek nou weer my sommetjies in oorgaan in my kop, en ek besef, oeps, ek het een foutjie gemaakt. Ek moes by Victoria West petrol ingegooi. En ek ry onmiddellik stadiger, en ek besef, maar, terugdraai kan ek nie, dit is net so ver terug as wat nou voor en toe is, ek moet nou maar voor en toe. En ek het visioene van hoe ek met een pak kannetjie petrol hier in die middel van die winter, die groot Karoo langs die teerveld stap. En ek sê, ek nou bid ek, ek sê, jyre, asjeblief, dit was een eerlijke fout, ek is maar net een mens, ek het een fout gemaakt, nou moet jy vir ons help, asjeblief. En ek ry, en ek ry, en ek hou aan met ry, en ek hou aan met ry. En ek ry tot op Britstown, en ek hou langs die petrolpompstel, in die middel van die nacht. En in die middel van die nacht, in die middel van die groot Karoo, is haar petrolpomp, jochie, is wakker, en ek kom gooi vir ons petrol in. Nou in 1984 model Volkswagen microbus met een 1900 engine in. Sy tank vat 82 liter maximum. Ek weet, want ek het om een paar keer voorheen, het ek om leeg gery. Ek gooi die aand by die pomp op rit staan, gooi ek 92 liter petrol in die tank in. Die tank kan nie 92 liter vat nie. Ek vertrouw die pomp was reggestel dat hulle my nie verneek het nie. Maar ek het een groot les geleer na aan. Die les synde, laat ja, ons maak menselike foute in die koninkryk. En ja, die skrif sê, God hou rekening daarmee, laat ons menselik is. En ja, ons kan vir hom vraag, Here, laat my ry op die fumes. En jy kan 10 en 20 en 30 kilometer op die fumes ry. Maar as jy by die pomp kom, dan betaal jy vir die fumes. Alhoewel het onmoontlik is dat jy vir extra 10 liter moet betaal. Daar het ek geleer dat ten spuite van die feit dat ons baie keer geestelike dinge verskrikkelijk spiritual wil maak en eriferie wil maak, is die geestelike realum betekent verskrikkelijk aard soos, en as jy by die pomp kom met jou geld en vir die petrol te betaal, dat jy met een miracle present krijg. In 1994 is ek terug onderwijs toe vir 2 jaar met progressieve frustratie.
In diensjaar het ek my snor afgeskeer om 'n bietjie jonger te lyk. Die kinders nie dink ek so onderwyser nie, laat hulle my as 'n deel van 'n portiergroep soos die res van die span beskou. Ek was op daai stadium 29 jaar oud. En skielik het ek my snor terug en ek hou weer skool. En skielik is my invalshoek op dit wat ek doen heeltemal anders as wat dit was voor 10 jaar. Want ek het 'n ander deel van skoollewe gesien wat ek as kind nie geken het as 'n skoolkind nie en ook nie in my vorige lewe as onderwyser nie. Want skielik het jy met kinders gepraat op 'n 1-tot-1 basis op 'n portiergroep basis en daai jaar het ek agtergekom dat skoolhoofde, jammer as hy enige skoolhoofde hier so is, maar skoolhoofde het nie die vaagste benul wat in hulle skole aangaan nie. Nie die vaagste benul nie, want hulle het gewoon nie toegang tot daai inligting want die kind vertrou hom nie met daai inligting. En uiteraard begin 'n mens jou mening lig in jou skool oor dinge wat jy weet uit hoofde van jou vorige jaar se ervaring wat jy weet daar is en wat moet reggestel word. Toe kom ek agter dat ten spyte van die wonderlike onderwysstelsel wat ons in apartheid gehad het wat ons genoem het 'n Christelik nasionale onderwysstelsel daar groot tekortkominge is. Christene was baie welkom in daai stelsel. Christen onderwysers, Christen leerlinge. Hoekom? Want Christen onderwysers en Christen leerlinge maak die waves nie. Hulle volg die stelsel, hulle maak soos vir hulle gesê word. Hulle is model leerlinge, model onderwysers. Maar Jesus is nie welkom nie. Want Jesus het nie veel respek, en dit mag dalk vir sommige van julle 'n skok wees, Jesus het nie veel respek vir ons stelsels mooi wat ons uitgewerk het nie. Jesus is koning, en wanneer hy inkom, dan sê hy, ek sê, jy maak so, en ek sê, maar jy maak so. Stelsels hou nie daarvan nie. Jesus en stelsels sit nie lekker langs die selle vuur nie. Ek weet nie of julle dit al agtergekom het nie. Met die gevolg dat ek progressief gefrustreerd geraak het in die onderwys en uitkomkanse gesoek het. In 1995, my laaste jaar in die onderwys, kreeg ek in my vakkie in die personeelkamer die uitnodiging na 'n sieningkonferensie toe wat hulle hierso in Pretoria hou by Hatfield Kerk, Love Southern Africa was die konferensie se naam. Uiteinde van die saak is dat ek met 'n busie vol kinders in die Kaap opry Hatfield toe. En daar het ek toe twee mense ontmoet wat stalletjies daar gehad het, wat later baie groot invloed op my lewe gehad het. Die eerste naam sal vir baie van julle bekend wees, noem nie later dokter Benny Mostert. 'N man wat passionate is oor gebed. Ek het verskriklik baie by Benny geleer. Ek en Benny het vir baie jare baie goeie verhouding met mekaar gehad. En die tweede persoon wat ek daar ontmoet het, was sy het later my mentor geraak, is sy naam wat ook vir baie van julle bekend sal wees, Gerda Lightgib. Gerda is die ou pionier hier in Suid-Afrika wat begin het, wat destyds bekend gestaan het as geestelike kartering, in Engels spiritual mapping. Deesdae noem ons het diagnostiese geestelike navorsing, 'n vreeslike term, maar baie beskrywend. Ek het vir Gerda daar ontmoet en ons het baie goed klaargekom met mekaar. En toe praat die Here skielik met my eendag op die konferensie en hy roep vir my. En ek sê vir Gerda, ek dink die Here roep vir my na jou bediening toe. Sy sê toe vir my, Boeta, dis reg. Bel vir my wanneer jy reg is, want sy het nog geweet wat my situasie is in die onderwys, ens. Gerda het toe sy begin het met spiritual mapping in Suid-Afrika, het sy geweldig baie teenstand gekry, want dit was 'n vreemde ding vir die Christene hier. Baie, baie teenstand gekry en die teenstand met baie wysheid hanteer. Wysheid wat ek hopelik baie by geleer het daai tyd. En ek wil regtig vanaand vir Gerda en vir Benny eer vir die rol wat hulle in my lewe gespeel het. Ek het toe later Gerda se Herald Ministry, dit was die bediening wat die naam van die bediening wat sy vir haarself gegee het. Ek het toe nou die Kaapstad se satelliet geraak van die hoofministerie wat nou natuurlik hier so in Pretoria gesetel was. En by Gerda het ek 'n hele paar triks geleer, wat ek vandag baie dankbaar vir is, wat baie ander ouens nooit geleer het nie. In 1996 kry ek toe kans om by die onderwys uit te kom en ek gaan speel rap toe vir Rainbow. Ek gaan verkoop stofsuiers op kommissiebasis. Mense. En dit was die begin van
6-jaarse absolute financiële huwelikstrauma. Ons het nie binne in die hel gebly nie, ons het daarom so 'n meter van die hel af gebly, maar ons het die gloed baie, baie sterk gekry. Baie gebrand. Wat ek probeer doen het, en dit was die teorie van die saak, was om die pot aan die kook te hou met die besigheidjie wat ons aan die gang gekry het, en terselfde tyd dan die bediening aan die gang te kry. En die idee was dan om die bediening gaandeweg groter te maak, die besigheid kleiner, totdat ons dan heeltemal met die bediening begin. En voltyds dan nou. Maar dit het nie so gewerk nie. Want as jy begin vuur maak hier onder die geldmaaksaak, so dat jy dan kos op die tafel het, dan val die bediening kant plat. En as jy teruggaan na die bediening toe en daar begin die vuur maak en die resources en tyd in sit, dan val die besigheid plat en dan is daar nie geld in die huis nie en dan is die kos in die huis nie. En die Afrikaanse spreekwoord sê, as jy armoede by die voordeur inkom, dan vlieg die liefde by die agterdeur uit. Ek kan vir julle sê, dis waar. Vir die jong mense wil ek sê, daar is niks romanties aan armoede nie. Niks romanties aan armoede nie. En ons het gesukkel om kop bo water te hou vir 6 jaar. Ek kon nie al die balle in die lug hou nie. Die juggling trick wat ek nie kon reg kry nie, elke keer het ek die balle laat val. Ek het my arm stompies gewerk, al my tyd energie ingesit, en geweldig baie druk op my gehad, want ek het geweet, omdat ek die eerste ou in Suid-Afrika is, wat hierdie ding probeer doen in gebedsbediening, as ek misluk, gaan al die ouens wat in my voetspore probeer volgens, gaan ook misluk. So ek geweet, ek moet deurbreek met hierdie ding. Vandag salieer ek my vrou en my kinders, wat deur daai tyd by my gebly het. Ek dink hulle het sekerlik rede gehad om te sê, hierdie man is mal. Ja, en so het ons maar die besigheid gebou. Betrokke geraak by stadswye gebed in Kaapstad. Nou, ek moet nou ongelukkig vir julle Kaapse perspektief hier so gee. Julle het hier in Transvaal het julle groter stede as wat ons daar in die Kaap het. Stede met meer mense en stede met meer geld en al die dinge en julle ry vinniger op die highways as ons. Ons ry 80 km in die regterbaan. En ons hou heel jaar vakansie. Maar julle stede is babietjies hier. Julle stede is 100 jaar oud. Kaapstad se opgetekende geskiedenis is 350 jaar, min of meer. En dan het hy nog 'n paar honderd en die nie duisend jaar se onopgetekende geskiedenis, wat op die klippe staan en ook geverf. Al die ou strongholds van hierdie land lê daar in die suide. Kaapstad is nie 'n katjie wat jy sonder handskoene tekkel. En ons het dit met skade en skande uitgevind. Want ons vir ons stad begin bid, toe reageer die geesriem met voete en met geweld. Want as jy skielik jou navorsing begin doen en jy begin krap aan dinge wat al vir honderde jare veilig in die arms van die okkulte lê, dan begin jy krap aan die duiwelse speelgoed en hy hou nie daarvan nie. En hy teruggeslaan. En ek wil vanavond vir julle sê, wat ook aan jou teologie hieroor is, die duiwel skiet nie met blanks nie. En nee, hy is nie 'n tandelose bulhond nie, wat vir jou kom knyp met sy gums nie. Hy skiet met skerp ammunisie. Hy skiet om seer te maak, hy slaan om seer te beslaan. Hy speel vuil. Hy speel nie volgens die reëls nie. En hy klap vir jou deur jou bek. Hy klap vir jou, om vir jou uit die game uit te klap. En ek het gesien, hoe individue en bedieninge, daai tyd uit die game uit geklap word. As dit nie vir die gebede van die saints was vir ons nie, was ek in die 90er jare, lank al, 6 voet onder die grond. Ek het geen twyfel daaroor nie, en ek sê dit nie ligtelik nie. Ons het ontsaglik baie aanslag gehad. Geweldig baie druk op ons gehad. Ons het verander op 'n stadium van huis, van kerk en van werk, alles tegelijk. Die van julle wat die
lys van stressors in 'n mens se lewe ken, sal weet hierdie goeie staan heel, en ons nog 'n baba ook nie gehad op daai stadium. Daai goeie is heel bo in die lys van stressors. En dan nog die druk van jy moet slaag. Toe ons vir die stad begin bid, het die intercessors gebloei. En ons het gebloei. En ons het skielik besef, as jy doen wat ons doen, dan is jy in die voorste linie van die koninkryk. Jy trek eerste vier. Jy kry die eerste klappe. En ongelukkig in ons kerkleierskap is daar verskriklik min begrip daarvoor. Ek hardloop nou 'n bietjie vooruit. Ek moet so 'n bietjie retrek weer. Besigheid probeer bou. My tweede seun Hannes is in daai tyd gebore. Ek voel vandag nog jammer vir Hannes. Hy het in 'n tyd van absolute turmoil in ons lewens het hy aangekom. Ek onthou persoonlik vandag verskriklik min van sy kleintyd wat ek was verskriklik onder druk, verskriklik hard gewerk. En baie min tyd kon ek aan hom gee. In 1997 het ek vir Gerda gebel op die oomblik en vir gesê ek is reg om te begin. Sy sê toe Britannie is reg. Jou eerste job is jy versprei ons nuusbriewe in die Kaap. Daai tyd was daar nog die e-mails en selfone en sulke tegnologie nie. En ek sê dit omdat daar so 'n Engelse spreekwoord wat sê don't despise the days of small beginnings. Ons het verskriklik nederig begin. My bediening het begin deurdat ek elke 2 weke vir 2 dae lank 'n papier in die faxmasjien sit en druk het. 2 keer per maand met ander woorde, vir 2 dae lank, 4 dae per maand het ek gesit met 'n BSc graad en hou dit agter my naam, het ek gesit en 'n papier in die faxmasjien gedruk. Want dit was goedkoper om Gerda se nuusbrief vir die Kaapenaars vanaf die Kaap te versprei as vanaf Pretoria, want jy telefoon of onkoste betaal uit die aard van die saak. Ons is deur vele vernederings. En hier is 'n geestelike les ook by. Die boek van Filippense sê vir ons dat God die Vader vir sy seun Jesus gehoorsaamheid geleer het. Het julle geweet, Jesus het nie gehoorsaamheid geken toe hy aan hulle toe gekom het. Want die drie eenheid gee nie van mekaar orders nie. Sê die boek van Filippense dat die Vader vir Jesus gehoorsaamheid geleer het, hoe? Deur die lyding wat hy vir hom gegee het. Nou, 'n kneg is nie groter as sy meester nie. Ons is nie groter as Jesus nie. As die Vader vir ons gehoorsaamheid wil leer, hoe gaan hy dit doen? Deur die lyding wat oor ons pad kom. Daarom moet ons leer om lyding wat van die Vader afkom te embrace. Paulus sê, have all joy in all your suffering. Ons het dit afgeleer in ons dag. Het is deel van om deel te word en gelyk te word aan Jesus in sy lyding, daai motto van Paulus. Baie vernederings deurgegaan, finansiële vernederings, persoonlike vernederings, verneder voor kollegas ensovoorts. Geld het soos water uit ons sakke uitgeloop, want al ons deure was op, ons geestelike deure, ons het nog nie daai stuk geleer nie. Gelukkig met die hemelse Vader se genade het ons blootstelling gekry aan die leer van bloedlynvloeke op daai stadium. Want hoor vir my, ons het gebloei. Nou, ek weet nie wat jou opinie vandag is oor bloedlynvloeke nie. Daar is ouens wat vreeslike teologiese besware daarteen het. Nou, as jy een van hulle is, wil ek vir jou sê, al ken ek jou hoegenaamd nie, ek hoef niks van jou te weet nie, weet ek tog een ding van jou. En dit is dat jy nog nooit bevrydingsbediening gedoen het nie. Want die oomblik as jy bevrydingsbediening doen, dan kom jy achter, dis die spelreëls. Daar is nie 'n ander manier nie. En omdat ons teoloog nie bevrydingsbediening doen en gehoorsaam is aan Jesus se opdrag wat dit betref nie, verstaan hulle dit nie en reject hulle dit met hulle fancy teorie. Al ons deure was oop, ons geestelike deure was oop, en ons nie geëerst dat het geweet nie, het was die deel van ons verwysingsraamwerk nie. Nou vir die wat nie weet nie, dit werk so, jy het soos wat die mens in huis in die natuurlijke realm het, het jy ook jou eie geestelike persoonlijke huis. En die mens sou het kon voorstel as dat jy klomp buitedeure het in jou geestelike persoonlijke huis. François, hoeveel buitedeure sluit jy s'nachts? Net 5, ja, in hierdie groot plek. Goed, sê maar, jou geestelike huis lyk soos François se
natuurlijke huis. Jy het 5 buitedeure wat jy s'nachts moet sluit. Hoekom sluit die mens jou deure s'nachts? Want as jy het nie doen nie, kan het gebeur dat jy morgenoggend opstaan en al jou goed is weg. En dis wat geestelik met die mens gebeur. Jy staan hier volgende oggend op en jy kom achter my, jy is van my gesteel. En jy weet nie wie dit gesteel nie, jy weet nie hoe dit gebeur het nie. Want geestelike deure, omdat hulle geestelik is, is hulle onsigbaar. Jy weet nie waar hulle is nie. Jy weet baie keer nie dat hulle bestaan nie. Maar jy goede raak aan mekaar weg. Soos ons geld weggeraak. Die kinders raak siek en die kat kry een of ander probleem en die kind breek een arm of een been, die kar breek aan mekaar of jy rij in een ander hou vast. Of, en die geld loop net soos water. Jy het net nooit wat jou toekom nie. As jy 5 deure in jou huis het, dan moet jy hulle toemaak, s'nachts. Maar om hulle tik kan toemaak, moet jy hulle eers kry. Die manier om hulle toe te maak is om die sondes te bely wat hulle oopgemaak het. En dit kan vir jou jare duur, dit vir ons baie jare geduur om ons geestelike deure te kry en hulle uiteindelik toe te maak. En jy kan baie goeie werk doen vir 'n lang tyd en 'n klomp deure toemaak. Sê maar jy daar's 20 deure oop, jy kan 15 toe kry en jy kan 16 toe kry, 17, 18 en 19. Sonder dat jy enige aanmoediging kry, want niks verander in jou lewe nie. Elke oggend as jy opstaan, is jou goed nog steeds weg. Hoe werk dit dan? Jy dan sulke goeie werk gedoen. 'N dief het net een deur nodig om in te kom. So as daar nog een deur oop is, dan kom steel hy. En die duivel weet hoe om dit te doen, hy doen dit al vir millennia. Die gevolg is dat die mens gedurende die proses nie verskriklik baie aanmoediging kry nie, totdat die laaste deur toe gaan. En skielik dan raak dit stil in jou geestelike huis. In die proces, tydens ons proces, ry ons een middag daarop toe, ek trek my kar in die garage en maak die deur toe, reverse in die driveway. Terwyl ek die reverse sê ek vir Isabel, weet jy, dis wonderlik. Dis nou al vir 3 maande lang stil in ons geestelike huis. Ek was nog besig om dit te sê, kwaar, ry ek vas in my buurman se kar wat aan die ander kant van die pad geparkeer was. Toe kos het my weer 'n paar honderd rand om die ou se deur weer reg uit te kry. Jy voel letterlik as wat jou kop aan mekaar onder die water gedruk word, jy kom baie keer op en skep jy net so 'n slag asem en druk hulle weer vir jou onder die water. En dit nie net met finansies gegaan nie, met verhoudinge so gegaan, met 'n klomp ander dinge ook so gegaan. En in die tussentyd as jy besig met bediening en jy is besig om met vir jou stad te bid en jy kry al die geestelike aanslag. Ek sê die goeie is dat ons nie naïef is oor hierdie dinge nie. Ons het demoniese aanvalle gehad. Een aand terwyl Isabel kos gemaak het, het ek begin en sleg voel. Ek was nog in die onderwys daai tyd. En ek gaan lê op my bed in die donker. En wag dat sy vir my vir ete moet kom. En terwyl ek daar op die bed gelê het, het 'n demoon my byna doodgemaak daar op die bed. Dit was so. Ek het die dag met 'n dogter in die skool gesels. Die selde dag se oggend. 'N dogter wat vir my in my gesig gesê het, nee meneer, ek wil nie met jou oor Jesus praat. En dit was uit die hoofde van daai gesprek wat die ding nie aand gebeur het. Ons het al mekaar geeste in ons huis gehad. Elke aand as ek nie in die huis slaap nie, as ek om een of ander rede op ander plek is, dan sal daar goeders in ons huis, ons het die hele menu gegaan. Van dinge wat ons babietjie kinders aangeval het, tot Bobiane wat oor die dak loop en ketting sleep. Ek moes op 'n baie jong ouderdom vir my eerste seentjie geestelike oorlog voering leer. Want goed het hom s'nachts gepla. Ons het baie keer in ons kamer wakker geword en hoor hom sy klein stemmetjie daar uit sy kamer uit sê, in die naam van Jesus, gaan weg van my af. Ja, baie dinge beleef. En natuurlik, jy kry dreigemente, ek het baie doodsdreigemente gekry, baie daarvan het ek nie eers vir Isabel van gesê nie. Binne 1 maand was daar 3 aanslae op my lewe. Ek sal 1 vertel. Ek was besig op daai stadium om 'n satanist te kansel. Die proses van kanseling. En ek sit die aand, my hele huis slaap al, ek sit my werk in my studeerkamer. Dis die 12 uur aand, is doodstil, almal slaap. En skielik lê my telefoon nie langs my. Ek skrik, die tyd van die aand skrik, hoe is dit gebeur. Ek tel op, ek sê, hallo, is Eben, en 'n stem sê vir my,
Start praying hard. We're coming for you tonight. So die oude telefoon. Nou sit jy met die gehoorstuk in jou hand en jy wonder, wat is dit nou? En op die oude gaan slaap jy, maar jy slaap nie lekker nie. En ja, ek het hard gebid, ja. Tweede in die nacht, toe lui my telefoon weer. Toe sit my selleier van die tyd wat in Brackenfell gewoon het. En hy sê vir my, Eben, ek is, hier is iemand hier by my, ek dink jy moet gegooi na te kom. En ek klim by my kar en ek ry Brackenfell toe. Toe ek by die, by my selleier sy huis kom. Toe staan daar 'n kerel op die voorgras, toe sit hierdie ou wat ek besig was om te cancel. Pik swart aangetrek, met 'n wit kragie soos 'n Anglikaanse predikant. Met lang boots aan. En het so rugsakkie, so klein rugsakkie in sy hand. Om een lang story kort te maak, in die rugsakkie was haar petrolbom. Sy coven het hom gestuur die aand om vir ons dood te maak. En hy het die aand voor ons kamerwegsvenster gestaan, met sy petrolbom in sy hand. Die plan was hy met die petrolbom door ons kamerwegsvenster gaan, jy is aan die brand seker, en ons uitloop, en trek hy uit sy boot uit. So lang mes, dan moes hy vir ons doodmaak. Wat toe gebeur het die aan, is hy het my toe nou eers gebel, en ek het toe nou hard gebid, soos hy gesê het. En toe hy die haar voor ons kamervenster staan, toe laat die heren vir hom 180 graden omkeer maak, hy stap van 8 kilometer Brackenfell toe, na my celleier toe, vir wie hy ook geken het, en hy gaan meld homself aan, en hy sê, ek is bezig om verkeerde goed te doen. So die heren vir ons deurgehaal by, en dit is hoekom ek sê, as dit nie vir die gebede van die Eben Swart nie, was ek in 90 jaar lang kan daarmee. Ons kon dikwels nie ons rekening betaal nie. Gelukkig daai tyd, julle sal onthou, mevrou Zuma was minister van gesondheid. Sy het die hele Suid-Afrikaanse gesondheidsstelsel omvorm, die Zuma jaar ingestel vir die jong dokters, en het so omvorm dat ons as armlastiges toe nou ook kon voordeel trek uit die stelsel. So raak ons kinders siek, en Isabel, ek was hier by die huis nie, is met die kinders Tygerberg hospitaal toe, wat nou staatshospitaal is. Maar nou, om nou behandeling te kry, moet jy nou een legger oopmaak. Nou is daar kleerling daar, hy is die official wat nou dit moet doen, en die vorms moet invul, hy vraag vir haar, wat is julle inkomste? En sy probeer nou eerlijk wees, sy sê vir hom, nee, ons het nie inkomste nie. Hy sê, wat doen jou man? Sy sê, nee, my man werk nie. Hy sê vir haar, nou wat doen jy? Sy sê, nee, ek werk ook nie. Hy sê, nou wie werk dan? En sy probeer toe nou vir hom verduidelik hoe ons situasie nou werk. En na lang verduideliking, toe drop die penny nou vir hom. En hy sê, julle is sendelaars, sê hy. Ons het baie gespot met die sendelaar story, want die sendelaar is so iets tussen een sendeling en een martelaar, en ons kon nogal identificeer daarmee. As ons nie ons rekeninge kon betaal, het ons nou maar ons vensterkoverte gevat, en so op die sitkamermat gaan neersit. Die kinders geroep, hulle was klein, maar hulle moes leer. En het ons gesit en bid. Sê ons, Here Jesus, hier is ons rekening. Ons die al daarvoor. Jy moet vir ons help. En so het wonderwerke begin gebeur. Een aand lei ons die voordeurklokkie. En Isabel gemaak oop. En toe sy oopmaak, toe sy niemand nie. Maar op die maatje leer koffergie. Ons maak die koffergie oop en daar is 1000 rand in. Ons is buiten ons self van vrees. Ons kan weer een paar rekeninge betaal. En ek wil vir allemaal vertel van, ek bel my pa. Nou my pa is een stoere ingekerel. En ek vertel vir hom die story en my pa het lang stil geblei toe het klaar is. Toe sê hy vir my, wie jy? Dit het nog nooit met my gebeur. En skielik het ek besef, ons is besig om goed te begin sien, wat ander mense net nooit sien nie. Want hulle het nooit die ander pad gevat nie. Mense wat baie ouer is as ons. Daai tyd toe gaan woon ons 'n kursus by van Bruce Wilkinson by NG Kerk Kenridge. Die kursus se naam is The Testing of Your Faith, want ons wil nou uitvind hoe hierdie faith werk, ding werk, want ons lewe nou in geloof, maar dit lyk of dit vir ons werk nie.
En ek het die een middag een paar sommetjies gaan doen, ek sê vir myself, ek het 3000 rand nodig om net skoon te kom van die maand. Maar ek het nie 3000 rand, ek het ook een manier om met my mekaar te kry. En ek het toe nou maar daar oor gebid in die aand, toe gaan ons nou kursus toe. Nou sit ons hier in die kursus met by die klomp vreemde mense, ons is toe, op die stadium lang al uit die ingekerk het. Maar ons doen nie selle kursus. En soos wat dit nou maar in sulke kursusse gaan, die halfpad deur die aand, dan het jy nou pauze en dan breek jy en dan is daar nou koekies en thee. En die aand staan ons by die koekies en thee, daar by die urns en die dinge. En hier kom een van die wildvreemde ouders wat samen met ons die kursus doen, kom na my toe. Hy sê vir my, wat is jou naam? Ek sê nie, ek sê Eben. Hy sê vir my, wat doen jy? Ek sê, ek is in bediening. Hy sê, is jy by jou kerk? Ek sê nie, ek sê by jou kerk, ek werk interdenominationeel. Hy sê, kan ek jou bankbesonderhede kry, sê vir my. Ek sê vir hom, ja, ek sal vir jou gee, ek sê vir jou proef aantekening gee, as niks aan nie. En ons lachte nou maar oor die grapie, en so is ons nou klaar die aand met die kursus ook, en ons is huis toe. Volgende ochend bel hy my. Hy sê vir my, Eben, ek het vir jou 3000 rand in jou rekening aan betaal. Nou, die tyd was 3000 rand, nog 3000 rand. En naam man met die naam van Anton de Vries. Nou, Anton was die tyd nie, in elk geval, ek weet nie hoe die deesdaan met hom gaan nie, maar hy was nie over 3000 rand gehad het om rond te gooi nie. Ek is natuurlijk, ek val omtrent op my rug, ek prijs die Heere, en, maar ek sê toe op die oud vir hom, Anton, hoe dit nou gebeur? Ek is nou nieuwsgierig, vertel vir my hoe die story nou gewerk het. En ek het nogal gesukkel om die story uit om my te kry, maar dit het my nog meer so gegaan. Hy die betrokke aand het hy nou in die kursus soeskyns achter my gesit. En hy het probeer volg wat die kursusleier sê. Hy sê my, elke keer dan trek sy oor soeskier van, kyk hy vir my. Dan kyk hy nou my weer terug en hy probeer focus op die kursus en dan trek sy oor weer en dan kyk hy vir my. En later het besef hy my die Heere wil vir hom iets sê oor die ouwe daar soos is. Het my ken my glad nie. En toe het nou die tyd raak, toe besluit my, hy gaan nou uitvind wat is die ouwe story in die lewe. En toe kom vir hy nou vir my, die kom vir haar. En toe besef hy my, ek nou vir hom sê, maar daar is niks aan my rekening. En toe besef hy my, ek moet nou maar vir my geldkie eens betaal. Maar hy weet nie hoeveel nie. En op pad, hy toe die aand vertel hy vir sy vrou in die kar van die story, van die ou en wat gebeur het. Hy sê maar, hy moet nou maar gaan bid oor wat hy vir die ou moet gee. So gaan bid hy toe die aand daar oor. Hy sê, en terwyl hy bid, kom die bedrag 3000 rand in sy lewe op, in sy gedagte op. Hy sê, hy skrik om helemaal in 'n ander bloedgroep in. Maar hy dogter, wacht, daar is 'n uitkomkans. Daar is 'n ding in die Bybel van Gideon, Gideon het velletjies uitgesit. hy besluit, sy vrou is sy velletjie. Hy gaan van haar vraag, wat denk sy? Nou loop hy na haar toe, sy is bezig daar en hy kom buis met iets. Hy sê vir haar, nee maar, hy het nou gaan bid oor die saak van die ou wat hy iets voor met geen en die rit van het bedrag gesê. Hy sê, sy is so bezig met iets en sy kyk sy vir hom, sy sê vir hom, het die Heere gesê 3000 rand? hy sê, toe weet hy nou sy aan die wegkomklas nie. Die rede hoekom ek het vertel, mense, is ons is in die kerk baie makkelijk, sê ons, ach, prijs die Heere, Heere is almagtig en die Heere doen wonderwerke. Maar vir die Heere om 'n wonderwerk te doen, het hy sy liggaam nodig, hy het 'n hand nodig om in 'n sak in te gaan, hy het gehoorsaamheid nodig wat geleer is in leiding. En ek eer vanavond vir Anton, vir sy gehoorsaamheid. En ek glo die Heere het vir hom op die pad gevat, op 'n pad gevat wat baie ander ons, wat ook dieselfde boodskap gekry het, maar ongehoorsaam was. Nie kon loop nie. Ek dink julle sal verstaan as ek sê dat uit hoofde van wat ons beleef het in die stadium van ons lewe het, een ding vir ons begin uitstaan en dit is dat Christenskap is groter as jyself. Christenskap is groter as net jou kringetjie vriende en jou kringetjie Christenvriende. Christenskap is groter as jou gemeente. Christenskap is groter as jou denominasie. Christenskap gaan oor 'n koninkryk. En ek dink is in ons dag verskriklik belangrik dat ons moet begin verstaan dat ons is nie gemeentes nie, ons is nie denominasies nie, ons is nie dit of dat nie, ons is deel van 'n koninkryk, ons is deel van 'n liggaam. En dit is 'n pakket, ons kan nie net pick and choose soos wat ons wil nie. In die tyd wat ons gesukkel het om ons bloedlyne skoon te kry, is een van die dinge wat die Heer vir ons met groot dissipline begin leer het, is finansiële dissipline. Wat ons moes leer, dat dit is deel van die christelike pakket, dit is deel van die koninkryks
pakket, dat die koninkryk met 'n sekere orde opereer en dat die orde is 'n pakket. En dat ons hierdie dinge in die skrif moet gaan lees en vir jouself moet begin besef, dit is die orde. Vandag nog, en het gaan vandag, ek wil vir julle regtig sê, daar is redemption van die story wat ek nou voor pauze vertel het, dit gaan vandag met ons baie goed. Ek en Isabel kon deur ons huweliks dinge werk, ek is baie dankbaar vir die mense wat die Here oor ons pad gestuur het, wat ons kon help om deur die dinge te werk, het gaan goed met ons huwelik, het gaan goed met ons kinders, het gaan goed met ons finansies. Maar vandag nog, as ek enig iets koop, dan kan iets kleins wees soos 'n Wilson toffee. Ek sit altyd 'n label op enige ding wat ek koop. Dis of a need, of a want. Dis altyd een van die twee, en jy moet 'n ding label. A need het die Here vir ons geleer, koop jy. As jy geld het, koop jy dit, as jy nie geld het, nie koop jy dit ook. Vooral as dit vir die koninkryk is. Want as dit vir die koninkryk is, dan betaal God vir jou terug, want jy het dit vir hom gekoop. Versien hulle, dis hoe die koninkryksbeginsels werk. Oor a want, moet jy baie mooi dink. Selfs al het jy die geld om dit te koop, want daai geld is dalk geallokeer in die koninkryk vir iets heeltemal anders wat 'n need is. En as jy 'n want wil koop met geld wat jy nie het nie, dan wil ek sommer nou vir jou sê moenie dit doen nie. Vir my as Kaapenaar val dit nogal elke keer op as ek hierso by julle in die goeie ou Transvaal kom, is daar's minder los geld in die Kaap. En dit steek elke keer in my oor as ek hier kom, om te sien hoe abundant die wants hier is. Hoe mense hulle self absoluut begrawe in wants. En ons kan nie die koninkryk so bedryf nie, die koninkryk werk nie so nie, as beginsels wat met nagekom word. Die koninkryk werk op leviete en ander 11 stamme onder andere. As jy leviet speel, dan kan jy nie geld maak speel nie. Want die leviete in die Ou Testament het die grondgebied gekry nie. Daar is 'n rede hoekom hulle in die grondgebied gekry het nie. Wat is die rede? Die rede was, hulle moes geloof modelleer vir die ander 11 stamme wat besig is om geld maak te speel. Die ander 11 stamme wat geld maak speel, moes vir die leviete iets modelleer wat hulle weer nie gedoen het nie. En dit is hoe lyk harde werk. En al twee het sy bestaansreg in die koninkryk en hulle interakteer met mekaar op 'n sekere manier. As die geld maak en ons nie sorg vir die leviete nie, dan vrek hulle letterlik van die honger. En jy kan gaan lees in die Bybel hoe kwaad God raak vir die volk as die leviete honger en die priesters honger lei. Aan die ander kant lees jy ook in die profete hoe kwaad God geraak het wanneer die leviete en die priesters die volk begin misbruik het. Daar is 'n sekere orde in die koninkryk en ons moet begin leer wat is die orde van die koninkryk en nie die orde van ons gemeentes en van ons denominasies en ons van ons kerkleiers se voorkeure nie. Dis nie hoe die koninkryk werk nie. Ek dink waaroor die Here met ons baie hard gepraat het in daai tyd was die hele kwessie van be real. Be real, R-E-A-L. Wees jouself. Raak ontslaaf van jou kerkisme. Hierdie aanstootlike, simpel gewoontetjies wat ons in die kerk leer. Soos wat? Ek noem het the holy whisper. Die stemtone. Wanneer ek begin bid, dan gaan ek oor in a holy whisper. En ek styg so 1 meter boek aan die grond, ek leviteer. Die gesigsuitdrukking. Die vals nederigheid. Die vals vriendelikheid. Goeiemôre suster, goeiemôre broer. Wat het jy gisteraand gedoen? Die Here het vir ons kom sê, wanneer mense interaksie het met jou, moet what they see must be what they get. Ons is besig om die gebedsbeweging in Kaapstad te bou. Nou, toe ek nou betrokke geraak het in die gebedsbeweging toe, was daar interdenominasioneel niks aan die gebeur in Kaapstad nie. Die Here is getrou en hy rig bidders en intercessors in elke groep op, in elke gemeente op. Maar hierdie ouens was verskriklik ontmoedig op daai stadium, want 'n bidder en 'n intercessor kan nie sy werk doen en sy bediening doen, as hy nie die Here se stem hoor nie.
En ongelukkig kry ons nie opleiding en lering in hulle kerke oor die om die Here se stem te hoor nie. In sommige kerke word daar selfs vir jou geleer dat die Here deur sy Heilige Gees nie meer met ons praat regtig nie, jy praat nie deur die Bybel. En so is die ouens baie ontmoedig en hulle weet nie of hulle die Here reg hoor nie en as hulle dink hulle hoor die Here reg en sê die dominee nog vir hulle nie maar julle hoor hom verkeerd. Wat ons te doen is ons begin hierdie manne by mekaar trek en toe hulle by mekaar kom, toe vind hulle skielik uit maar ons is nie so anders as wat ons gedink het ons is nie. Toe kom die Presbyteriaan agter my die Anglikaan oor die selle as hy in die selle is en Methodist en die NGO en die Dopper. En toe hulle dit begin agterkom, toe kom ons agter, maar dis dieselfde gees wat met ons praat. Ons hoor dieselfde goed. Maak nie saak in watter kerk ons is nie, is dieselfde gees. En ons kan maar vertrou wat ons hoor van die Heilige Gees. Ons kan maar begin bid oor daai goed as wat die Heilige Gees vir ons sê. En toe ons dit begin besef, toe begin daar 'n momentum in die gebedsbeweging kom en daar begin 'n rigting kom in die gebedsbeweging. Franklin Graham, die seun van Billy Graham, vir wie ons allemaal hopelijk weet wie dit is, kom toe in die Kaap een veldtog hou. En hy stuur een paar voorspanne uit, Gerda Belme van Pretoria, sy sê vir my, Eben gaan raak betrokken daar, hulle soek bidder mense. Ek gaan my help myself daar aan, en ek leer een klomp mense ken, wat ook passievol is oor gebed. En baie goeie connecties wat ek daar op die komitee gekry het, Franklin Graham se voorspan het die heel eerste van alle komitees wat hulle by mekaar gereed was, gebedskomitee, ek respecteer hulle nogal daarvoor, dis die rechte manier om het te doen. En hy geef ons een begrotingkie, en ons kry paar Amerikaanse dollars, ons koop een rekenaar aan, ons begin die databases bou, ons begin die mense se telefoonnommers en adresse en name in die hande kry van wie is die ouens in die stad wat bid, en ons begin hulle kontak en begin hulle by mekaar kry en die proses begin uitloop. Reinhard Bonke, Duitser wat hier in Noord-Afrika sendingwerk doen, hy kom ook Kaap toe en hy kom ook met 'n klompie Amerikaanse dollars. Weer het ons 'n begrotingkie op die gebedskomitee en ons kan die ding so 'n bietjie verder druk en so bou die ding momentum op. George Otis, hy en Alistair Petrie van die Sentinel groep, bring toe in die tyd 'n video uit, nog op VHS destyds, wat een enorme impak gehad het op Kaapstad, een video met die naam van Transformations. George Otis Jr. is een navorser wat gaan kyk het in, oor die wereld, wat is die Here besig om in stede te doen. En hy kom toe achter, die Here is besig om relatief tot die rest van die kerkgeskiedenis een nieuwe ding te doen. En hy dokumenteer toe 4 stede waar hy die nuwe ding al gebeur het, dokumenteer hy toe op die video, en hy noem dit transformasie, wat in stede plaasvind, teenoor wat ons in die verlede geken het as herlewing. In die oude had ons allemaal gebid vir herlewing. Wat gebeur tydens herlewing? Tydens herlewing kom 'n klomp mense tot bekering, die kerk raak vol, as 'n groot opgewondenheid, maar as 'n mens die stad as geheel beskou, dan kom jy achter, al ouens in die stad wat weet dat herlewing besig is om plaas te vind, is die christene wat in die kerk is. Die rest, die sekulaire ouwens daar buitenkant, is nie eens bewus dat daar iets aan die gang is nie. Wanneer transformatie plaasvind, dan verander die hele maatskaplike opset binnen in die stad. Almal weet, dis besig om te gebeur. Almal word geaffekteer, almal word geïmpakteer daardeur, en die hele geestelike realm bokant so 'n stad verander. En George Otis dokumenteer hier, die goed is die 4 stede, daar was baie meer wat hy sou kon dokumenteer, maar hy die 4 gekies, en 'n klomp van Kaapstadse leiers sien dit en hulle sê, ons koop in hierdie ding in. En toe hulle begin inkoop daar, en toe kontak hulle natuurlijk dadelijk vir ons by die gebedsbeweging, en hulle sê, maar hierdie gebed is die spiespunt, dit is die punt van die touw, dit is die eerste ding wat moet gebeur, sodat transformatie kan plaasvind. Otis het een model gehad, en dis wat hy uit sy navorsing uit geleer het, en die algemene trends wat hy gesien het in die stede, een model van 4 fases waardeur die stad moet gaan, om dan uiteindelijk die transformatie te gaan. En ons bring in die werk en ons mobiliseer die intercessors en die bidders en ons begin een bid. En ons sien hoe die dinge gebeur en die deurbrake kom. En ons bid en ons bid en ons bid en toe op een stadium toe stagneer die proces. Ons kon nooit tot vandag toe vir Kaapstad deur meer as die helfte van fase 2 kry nie. En ons het probeer hoor, ons het hard gewerk. Ek wil my versluit om te sê, dat ons in daai dae in die gebedsbeweging in Kaapstad gedoen het wat menslik moontlik was om te doen. Ons het letterlik van nagte voor die Here as 'n aangesig gelê en gehamer teen die hemelse deure.
ons baie deurbreker gekry met die groot goed wat moes gebeur om die stad te verander, het ons net besef dit gebeur nie. En my sou dit kon voorstel dat as jy sit 'n geestelike leer teen die muur en jy klim in gebed teen hierdie geestelike leer uit en jy begin teen die ceiling hamer om deur te breek deur dit wat die stad terughou. En so het ons gehamer teen die ceiling. En dan op 'n stadium, terwyl jy aan die hamer is, dan bah, val jy. Jy in die leer en alles onderste bo en jy pyn en is seer. En dan staan jy nou maar weer op en jy stof jouself af en jy tel die leer op en sit hom weer teen die muur en jy begin weer klim en jy begin weer hamer teen die hemelse deur en sy muur. En dan gebeur dieselfde ding weer. En die proses het hom so 'n paar keer herhaal. En aan die begin dink jy die probleem is die hardheid van die plafon. Dit is nie die hardheid van die plafon nie. Die plafon is 'n sagte ding, jy kan jou vuis deur omslaan. Ons kom te agter die probleem lê nie daarbo nie, die probleem lê onder. Die fundament waarop die leer staan, krummel. Wanneer krummel die fundament wat onder die leer staan? Dit is wanneer die gebeds en die profetiese druk daarop te veel raak. Waarvan praat ek? Ek praat van ons kerk. Ons kerkfundamente is ongelooflik bros. En ek wil vir julle 'n ander ding sê in terme van ons huweliksprobleme wat ons voorheen gehad het. Want dit is van toepassing hierop ook. Jy kan dalk dink ek is bevooroordeel deur te sê wat ek nou sê oor die fundamente. Wie van julle is getroud? Hande opgegaan. Ek wil vandag 'n stelling maak, dankie. Ek wil 'n stelling maak deur te sê jou huwelik is vol krake. Maar jy weet dit nie hoekom nie, want daar was nog nie genoeg druk op jou huwelik sodat die krake wys nie. Ons huwelik het soveel druk gehad dat al die krake het gewys. For the world to see ons kon dit op geen manier wegsteek nie. Baie van ons sit met huwelike, die meeste van ons, indien nie almal van ons nie, sit met huwelike vol krake. En as die druk kom, dan gaan die krake oop en wys vir die hele wêreld. En ongelukkig begin ons eers dan daaraan werk. Net so met die kerk. Ons vind eers uit daar is krake, ernstige krake. So erg dat dit bros raak in ons fundamente wanneer die gebeds en profetiese druk daarop kom. En dan val ons leer om. En op daai stadium toe begin ek vir Einstein ernstig opneem. Ek het daai tyd nog nie geweet as hy wat het gesê het nie. Maar ek het besef, ons is besig om die verkeerde goed te doen. Alhoewel het baie vroom en baie mooi en spiritueel klink om te sê, ons is besig om te bid en hard te bid en regtig by die Here se aangesig uit te kom. Is ons besig om die verkeerde ding te doen, want ons moet ander uitkomste begin kry. En ons het op daai stadium wat ek toe onttrek het, ek het vir jou gesê, bye bye. Ek sien julle weer as ek klaar navorsing gedoen het, want ek weet hoe om navorsing te doen. Ek en Isabel het op daai stadium betrokke geraak ook by 'n intersessiegroepie. Saam met Daniel en Estelle Brink hulle, wat deesdae die Jericho mure se storie hanteer in die Kaap, en 'n klompie ander mense, doodgewone mense, ons almal. En daar in daai groep het ons geleer hoe ons intersessies doen, en ons het vir 'n paar jaar lank elke week by mekaar gekom en regtig by die Here se aangesig uitgekom. Daar het ek leer intersessie doen in daai groep. Ons doen dit lankal nie meer nie, maar dit was 'n baie baie noodsaaklike essensiële deel van ons geestelike ontwikkeling geweest. Toe ek met die navorsing begin en ek wil regtig vandag erkenning gee aan oor die jare. En dis 'n tydperk van 14, 15 jaar van my lewe wat nou besig is om ten einde te loop. Wil ek erkenning gee aan al die mense wat gehelp het. Moet asseblief nie indruk kry dat ek alles alleen gedoen het, far from it. En op verskillende tye het ons saam met verskillende mense gewerk, want verskillende mense het verskillende velde van expertise. En toe ons begin met die navorsing, een van die vrae wat ons probeer beantwoord in die navorsing is, hoekom is die status quo in die samelewing en in die kerk spesifiek, soos wat dit is? Daar's mos nou faktore wat aanleiding gegee het hoekom dit so is. Die faktore waarin ons spesifiek belangstel in die geestelike navorsing of die diagnostiese navorsing is, wat is die faktore in die geestelike realm wat aanleiding gegee het dat dinge vandag is soos wat dit is?
En die areas waarop jy navorsing doen, is historiese navorsing, jy doen sosiale navorsing en jy doen esoterische navorsing. Esoterische navorsing doen jy natuurlijk at an arm's length, want die Bybel verbied ons om direct om toe te gaan, so ons ontwikkel een klomp indirecte methodes om uit te vind wat gaan in die geestelike realm aan. En toe ons nou nog in ons kinderskoentje staan met die navorsing, toe begin die eerste resultate nou vir ons wys. En op die stadium het ons dit nie wyd bekend gemaak nie, want dit is nog een redelike sensitieve goed as waarop ons afgekom het. En dit net bekend gemaak in intercessie en gebedskringe in Suid-Afrika. En vir die ouens gesê, sst, bly stil, moet nie jy goed sê vir die ander mense nie. En op die stadium toe lyk dit vir ons asof die rede hoekom dinge is soos wat dit is, is die sondige lewens van al die buitenkerkelike mense, die ouens wat daar buitenkerk sit, die misdadigers en die ongelowiges en die kriminele en die ateïste en die sataniste en al daai ouens, en sê, hulle doen 'n klomp sonde en as gevolg van hulle klomp sonde het dit 'n effek in die gees en dit weerkaats terug op die aarde, pingpongballetjie wat op en dis hoekom dinge vandag lyk soos wat dit lyk. En toe ons nou hierdie goeie sê, die ons het nogal gehou van wat ons sê. Ons was baie gewild toe ons hierdie dinge sê. En het ons genooi na ons kerk, ons het in kerke gaan praat daar oor. En, genooi na manne bijeenkomste, gebedsbijeenkomste, vrouwengroepe en dinge. En dit het goed gegaan op die stadium. Maar toe doen ons meer navorsing. Toe kom ons achter ons eerste resultate was nie precies akkuraat nie. En vandag, na baie jare, kan ek vir julle sê, ek dink ons kan met baie groot mate van sekerheid sê, dat die probleem lê nie buite die kerk. Die probleem lê binne in die kerk. En wat ons toe nou baie ongewild maak op hy stadium, om skande by skade te voeg, besef ons toe die probleem lê ook nie by die lidmate binne in die kerk. Die probleem lê by die leierskap. En spesifiek by die leierskap se betrokkenheid by 'n geheime okkultiese organisasie met die naam van vrymesselary. En toe ons dit begin sê en in 2003 in die openbare domein, in die publieke domein, dit begin sê en die DVD's begin hardloop, toe is ons nie meer gewild nie. Toe verklaar hulle vir ons melaats. En in die Bybel moes een melaatse buitenkant die stad gaan woon. Jy ban hom uit die sinagoge uit. Sou nie van wat jy sê nie. Jy sê die verkeerde goed, ons wil ander goed hoor, jy, ons wil nie van die navorsing wat jy doen nie. En is vandag nog so. Ongelukkig. In die tyd wat ons gewild was, het snaakse goed gebeur. Ek herinner my eenslag nooi Anglikaanse pastoor vir my daar in die suidelike voorstede van Kaapstad, nooi hy vir my om sy gemeente te kom preek en hy geef vir my my onderwerp, die stronghold van Kaapstad. Nou op daai stadium het ons 6 stronghold in Kaapstad geïdentificeer. En ek preek die aand en ek lever die klomp die ding baie mooi uit en ek het gedog toe ek klaar is, ek het 'n goeie job gedoen, my hande afgestof en huis toe gegaan. Volgende oggend bel die pastoor, hy sê vir my, we demand an apology. Ek sê, ach hemel toch, wat het nou weer verkeerd gedaan? Sê vir my, nee, hulle het 'n hele klompie lidmate wat uit 'n katholieke achtergrond uitkom en hulle het verskrikkelijk aanstoot geneem daaraan dat ek die hemelkoningin getypeer het as 'n demoniese owerheid in Kaapstad. Die rede synde dat in die katholieke kerk word Maria, Jesus' moeder, word getypeer as die hemelkoningin. Nou gelukkig, ek het die Bybel achter my, as jy die boek van Jesaja gaan lees, dan kom jy achter, maar die hemelkoningin is een demoniese owerheid. Maar in elk geval, die ook is toe nou een verskoning. Dominee Christo Botus van Logerskerk nooi my om daar te kom praat, oor min of meer dieselfde dinge en oor hoe het bitte mens vir jou stad en die dinge, en ek gaan preek 2 keer daar. En om Christo, vir wie ek baie lief is,
sy kerke het tree om aan hulle gee vir my alle hel oor alles wat ek nou gesê het. En Christo bel my, hy sê vir my, Eben, die manne sê, jy verkondig Dominion Theology. En ek het toen nie die vaagste benul wat hulle daarmee bedoel nie, ek het nie theologie geswat nie. Bel ek een van die ouders wat ek nou van die universiteit af ken, wat ek nou weet vir my die rechte antwoord is, okay. Ek sê vir hom, wat is dit? Ja, maar asjeblief sê vir my, wat het ek gedoen? So tussen naakies, ek en Isabel het weens gebrek aan opleiding, ons het al die foute in die boek gemaakt, in al die slaggate getrap, ons het geen formele theologische opleiding of selfs bedieningsopleiding gehad nie, so ons het al die slaggate getrap, as jy weet van nog slaggate waarin ons kan trap, sê vir ons, ons sal het gaan uitdoets. Dis toe op die stadium, wat ek toe vir die Here sê, dis alright. As ek dan een fool moet wees, een idioot, God, if you need a fool in your kingdom to do what needs to be done in your kingdom, I'll be your fool. Min wetende, wat er ongelooflike vryheid dit vir mens bring. Because when you're a fool, you're not afraid anymore to be a fool. Op die stadium toen ons nou nog gewild was, toe stig ons in Kaapstad organisatie met naam van CTCT, dit staan vir Community Transformation Cape Town, die klomp kerkleiders daarby. En CTCT vaardig toe vir my af om die jaar, dit was die jaar 2004, stadswye gebedsbijeenkomste in Kaapstad te organiseer. Op die stadium was dit die heel eerste keer in die 350-jarige bestaan van Kaapstad, wat ons duisende mense by mekaar begin kry het, vir die spesifieke doel van gebed. Eerste bijeenkomst het ons gehou op die parade, so 3,500 mense daar gehad, wonderlijke bijeenkomst gewees. Maar dit het ook vir my klomp dinge geleer. Ons het vir maande georganiseer aan die bijeenkomst, duisende rande besteed daaraan, en toe die bijeenkomst in volle swang is, toe lei my selfoon. En toe ek antwoord, toe sê een persoon vir my, there's a bomb on the Grand Parade, wat in hier. En nou moet jy skielik groot besluit te neem. Of jy laat die mense uit mekaar het gaan en al die maande se organisasie en die duisende rande is daarmee een. Of jy gaan aan en jy loop die risiko dat klomp mense uit mekaar het geskiet word. Want het was die tyd van die bomme in Kaapstad op daai stadium. En jy sal onthou dat mense daar by Planet Hollywood uit mekaar het geskiet is en dit is die tyd van Pagat gewees. En so hou ons die jaar 4 sulke bijeenkomste. En ons hou een in Mannenberg. In die middel van die bende bedrywighede in die Kaap. Area met 'n baie lae sosio-ekonomiese vlak. Baie bende bedrywigheid, baie seksuele misdaad, baie dwelms. En ons gaan slaan 'n reuse tent op een van die sokkervelde. En ons kry omtrent, as ek reg onthou, omtrent 8000 mense in die tente. En John Malunde, intercessor van Uganda, was daai tyd in die land en ons vlieg vir hom af Kaap toe. En ons vraag vir hom, asseblief John, help ons in die Kaap. Ons dink nie, ons het iemand hier met die gesag en die gees wat jy het nie. Wil jy nie vir ons help om 'n sekere ding te doen nie. Die rede, John synde toe die seun van sy pa was een van die intercessors wat destyds vir Uganda help bid het deur die bewind van Idi Amin, wat die islamitiese staat uitgeroep het destijds in Uganda. John se pa het met die intercessors gaan bid in die African jungle, en dit is die enigste plek waar die soldaten hulle nie kon kry nie. En hulle is partykeer gekry en geskiet. Dit is 'n roerende story, ek kan nie vandaan daarop ingaan nie. John het leer intercessie doen met sy pa. Die Africans kan bid oor. Make no mistake. En John kom Kaap toe en goedgunstiglik sê vir ons nie, hy sal vir ons kom help daarmee om die gees van geweld in Kaapstad te bind en te bestraf. En die dag in Mannenberg toen ons dit gedoen, die wind het verskrikkelijk gewaai, die dag dat het gereen, het was een verskrikkelijk onaangename dag. Maar die ding is gedoen. En kort daarna, toen neem die politie een klomp ouwens in hechtenis, wat die bomme geplant het, en die regte ouwens in die handen gekry, tot vandag toe. Was daar nog nooit weer een bom in Kaapstad nie. Prys die Heer. Een klomp van City ouwe besluit toe, ons moet een conferentie gaan bywoon in Buenos Aires,
van een man met naam van Itzel Wouser. Itzel Wouser is die eerste in die wereld wat een werkbare strategie geformuleerd het om een hele stad op een slag te evangeliseren. Dat is nogal een groot story. In elk geval, ons gaan woon die conferentie bij en ek en Rashid Staghi, wat toe op die stadium zogenaamd tot bekering gekom het, is toe kamermaat. Rashid Staghi, vir die wat nie weet, is een baie, baie beruchte bendeleier van die hardlivingsbende in Kaapstad en Mannenberg op die stadium geweest. Ek en Rashid het vir een hele nacht omgesels oor bendes en ek het besef dat is een hoogs spirituele organisatie. Toe ek terugkom in die Kaap na die conferentie, toe bel ek een ou universiteitsmaat van my, een ou met naam van Henny Bester, wat op die stadium minister van Veiligheid was van die Weskaapse parlement. Ek sê vir my, Henny, jy gaan nie die bende story in die Kaap opgelos kry met politieke oplossings nie. In elk geval die conferentie gaan meld ek myself toe nou aan as een intercessor vir die conferentie, en hulle het een stelsel gehad waar dan nou 24 uur aan de klok gebid word en mense in groepen gesit word, dan krijg jy nou elke dag, sê maar, 2 of 3 uur slak en dan vat ander groepen nou weer by jou oort, en tot morgen, en as jy nou weer aan die beurt, en so dat min of meer gewerk. En Intercessors International stel toe die leiders aan, en ons groepse leier is toe so'n lang slap Amerikaner met naam van Tracy, man, maar sy naam is Tracy, en ek en hy het vreselijk goed met mekaar klaargekom. En die eerste keer wat ons toe nou moet by mekaar kom en saam bid, nou sal klomp internationale ouwens daar, ouwens van Suid-Afrika, van Brittanje, van Australië, Nieuw-Zeeland en Amerika enzovoort. En dan is daar die klomp plaaslike Argentyne wat nou ook die conferentie kom bywoon en ook kom aanmeld het as intercessors. Die probleem is die Argentyne praat Spaans en ons praat Afrikaans en Engels. Tracy kom na my toe en sê vir my, Eben, what are we gonna do? We have 2 to 3 hours to kill now in prayer and we can't communicate with these people, want hulle is toe klomp. Ek sê vir hom, but don't we have an interpreter? That leadership should have given us an interpreter. Hy sê, no, we have an interpreter, but he couldn't come tonight, so we don't have an interpreter. Ek sê vir hom, man, al wat ek nou aan kan dink wat ons kan doen is om vir die mense te bid. Ons moet nou maar op 'n manier vir hulle laat verstaan, laat ons hulle gaan bedien. En ons het toe nou met gebarentaal vir hulle verduidelik, ons gaan nou vir hulle bid en hulle het geknik en sê, basically, dit is reg met hulle. En so kry ons elkeen toe nou so reikje Argentyne wat staan in bid om bedien, of staan in wacht om bedien te word. En op een stadium, kom daar so'n ouwerige dame by my aan. En sy kom sit, en ek vat haar hande, en ons sit so teen oor mekaar op die stoele, en ek begin vir haar bid. So dat ek nou al van ander ook voor haar gebid het. En terwijl ek vir haar bid, gee die Here vir my woord, hy begin praat met my oor. En ek dacht, okay, ek sal dit nou maar in Engels sê. En ek begin dit toe nou in Engels sê, maar ek besef toe sy verstaan uiteraard nie my Engels nie. Toe dacht ek, maar ek kan dit net sowel in Afrikaans doen, want sy verstaan dit ook nie. En is vir my baie makkeliker om dit in Afrikaans te doen. So voltooi ek toe nou die story in Afrikaans. En so soos die aand dit mekaar het. Volgende dag is ons groepie weer aan die beurt. En die dag, dus die interpreter is toe nou daar, die tolk, ou van Puerto Rico. En ons dra name tags, en hy kom na my toe, hy sê vir my, Eben, that lady over there, she wants to speak to you. En hy trek vir my aan my mouw, en stap dier die mense tot binnen, en toe sê die vrou van die vorige man. Nou praat hy met daar Spaans, en ek verstaan niks af van nie. En hy draai na my toe, hy sê vir my, Eben, this lady says, she just wants to thank you for the word of last night, she understood everything. Nou, ek weet nie wie van julle al blootstelling gehad het aan die lering van vreemde tale, soos wat dit op Pinksterdag plaasgevind het nie, maar ek is doodseker, as jy blootstelling gehad het in een of ander Pinksterkerk, was die hele kwestie van Afrikaans en Engels en Spaans, was definitief nie deel van die curriculum. Maar daar het ek gesien, die Here kan enige iets doen. Snaakse gave van tale, wat hy daar vir 'n oomblik gegee het. Toe, ons terug is in Suid-Afrika natuurlijk, toe gaan woon ons, een van Benny Mosterd so goed as hier so in Pretoria by, klomp van ons Kapenaars, en ons rijd terug Kaap toe daar vanaf, ook weer dier die Karoo in die middel van die nacht, ek bestuur die klomp mense, sit in slaap in die kerk, nou moet jy jouself wakker hou, en daar is niks om te sien dier die groot Karoo nie, is nacht, nou sit ek met my meneer en praat. En terwijl ek soos met hom sit te praat, toeskielik praat hy met my. En hy sê vir my, Eben,
Jy moet begin om die gebedsleiers in die Kaap op te lei. Net dit. Nou, op my stand het ek nie geweet waar om te begin, of ons nie materiaal gehad, nie geweet wie om te vra om te help nie, en so. Langs toe kort te maak, op die oomblik een paar bedieningsleiers by mekaar gekry, ons het curriculum opgestel, op die stadium was dit 2 kursusse, ons het besluit om het oor 6 maande doen, en 1 keer 'n week, elke ouse sy deel, waarover hy expert is, kom aanbied, en so sal ons dan nou die ding aan, afskop. Die gebedskursus het op die oomblik een enorme invloed op my lewe gehad. Ek het gedog, dit sal net 1 keer hardloop, en as het klaar, op die oomblik het dit gehardloop van 2000 af tot 2009, aan mekaar op verskillende dorpe in en om Kaapstad. Die groot nadeel van die kursus was, hy kon nie travel nie. Hy kon nie, daar was te veel mense betrokke, ons kon nie allemaal saamkry, ons kon nie Pretoria toe kom nie, ons kon nie Johannesburg toe kom nie. Mense het vir ons gesê, ons moet kom en sê ons kan nie. En op die oomblik het ons alles op DVD opgeneem in Afrikaans en Engels, so ons doen dit nou nie meer lewendig nie, tensy mense nou vir ons spesifiek nooi om sekere dele te kom doen. Op die oomblik het ek omtrent al die lesings moes aanbied, want die ander mense wat betrokke was, het by ander dinge betrokke geraak, en later was hulle net nie meer beskikbaar om hulle dele te kom doen nie, toe moes ek die lesings op die oomblik oorneem. Op daai stadium in Kaapstad en gebedsbeweging en in Suid-Afrika, nationaal, was daar baie ongesonde ding besig om te gebeur, en ek moet dit ook vanavond aanspreek, want ons moet loskom van die nonsens. Daar was 3 ongeskrewe reëls in die gebedsbeweging. Die reëls was nooit neergeskryf nie, is nooit aan jou gekommunikeer op enige manier nie, maar dit is streng gepolisieer. Die drie reëls was die volgende. Reël 1, don't offend the pastors. Reël 2, don't offend the pastors. Reël 3, don't offend the pastors. Whatever you do, don't offend the pastors. Ek sê dit, want mense wat aanklank vind by ons bediening, is gewoonlik ook profetiese type van bidderige mense. As ons bid, is ons nie besig met kerkpolitiek nie. As ons bid, is ons besig onder andere om te aanbid. Ons aanbid nie mense nie. Ons aanbid God, die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Ons is nie besig om 'n organisasie te bou of om PR te doen nie. Ons is besig met God en sy dinge. Ons moet hierdie nonsens mee klaar kry. In 2000 het ons begin met voltydse bediening. Toe het ons die besigheidskant gelos en ons gesê, nou gaan ons die Here vertrou. Nou gaan ons geloof lewe. Nou, van julle gee nou 'n sig van verligting en sê, dit was die einde van die probleme, far from it. Dis baie moeilik, en ons moes dit op die harde manier leer. Dis baie moeilik om oor te skakel vanaf 'n salarissituasie na geloofssituasie en daarvan te leef. Nou, ek kan vandag in al die eerlikheid sê, sedert 2000, trek ek op geen manier van enige bron af enige salaris nie. Sedert 2000 het ek geen versekering nie. Sedert 2000 het ons geen pensioen nie, en sedert 2000 het ons geen medies nie. Dis hoe leef en geloof werk. Want as jy in geloof lewe, in wie of wat is hierdie geloof? Dis in God die Vader as jou enigste bron. Die skrif sê, the just shall live by faith. Die skrif sê nie, the just shall live by systems nie. Want nou Jesus en stelsels werk, hulle sit nie so lekker langs die selle vier. En al die ander goeders is systeme. En hulle veroorsaak dat ons meer geloof het in systeme as in God die Vader. Systeme het die nare gewoonte om te jou heel onskuldig en baie naïef te laat aansluit by hulle. En as jy na 'n jaar terugkyk, dan kom jy agter my, ek is afhanklik nou van hierdie ding. Hy maak vir jou slaaf, en ek wil dit vanaand vir jou regheid sê, want ek is maar gewoond om die waarheid redelik regheid te praat.
Elke systeem waaraan jy vanaand behoort, elke stelsel waaraan jy behoort, is besig om jou geloof in God die Vader as jou enigste bron te erodeer en uit te kalwe. Ons moet ontslaa raak van ons geloof in systeme. God die Vader is ons bron en ons enigste verlosser. Met die dat Rashid Staghi toe nou sogenaamd tot bekering gekom het in die voorgegaande tyd, het hy toe nou die Hard Livings se hoofkwartier in Mannenberg geskenk as vir die kerk. Die hoofkwartier was 'n sinkgebou met die naam Die Hok. En dis nou waar hulle discos gehad het en hulle drug trade gedoen het en ek is seker dat 'n moord of twee op daar plaas gevind. Maar Die Hok was basies 'n redelike netjies geboude plakkershut. Groot, hy sou 'n bietjie groter gewees het as hy die lokaal, enkel verdieping. En die pastoor wat toe daar oorvat, nooit vir my, hy sê vir my, Eben, wil jy nie vir die dames van die kerk, en vir die tieners, van die tienermeisies van die kerk, die gebedskursus kom aanbied nie. Nou ry ek uit Belville uit vroeg in die oggend in die middel van die winter, Kaap is nat, koud, ry ek in die donker in Mannenberg, en is nie 'n baie lekker ding om te doen nie. En soggens vroeg voordat die mense moet werk, toe gaan hou ons gebedskursus. En die spesifieke een oggend, toe is ons nou besig in die hok met die gebedskursus, lokaal, 'n bietjie groter as hierdie. Die mense sit op plastiekstoele hier voor my, ek is so 'n meter van die voorste ry af. Kaap is koud en is nat. En terwyl ek besig is om vir die mense te teach, is ek nou besig om daarop te fokus dat om my taalgebruik baie eenvoudig te hou, want jy kan nie met daai mense, dis eenvoudige mense wat in Mannenberg bly, jy kan nie met hulle geleerde woorde en groot woorde gebruik nie, jy moet alles baie mooi eenvoudig hou, dat hulle mooi kan verstaan, anders is hulle gewoon nie verstaan. En ek fokus toe nou op wat ek aan die doen is. Maar terwyl ek nou aan die teach is, toe begin daar so 'n mistigheid in die lokaal ontsna. En ek my wetenskapkop neem oor, ek sê vir myself, hier is besig om kondensasie nou plaas te vind, dis koud en nat in die Kaap, hier is 'n fase ewewig besig om te swaai van gas na vloeistof toe, en ek skreef vir iemand, maak toe daar agter die deur, en die deur het opgestaan, en ek dink die koue kom nou van buitenkant af in, en veroorsaak nou kondensasie, maar die vochtigheid en die mistigheid word net al dikker, dit word later aan so dik, dat ek sukkel om die voorste mense te sien, die agterstes kan ek toe glad nie meer sien, en ek hou daarvan om oogkontak te maak met die mense. En ek is nog so besig om te teach. Toe begin 'n vroukie, hulle het so in hulle konversies gesit voor my. Toe begin 'n vroukie wat so daar gesit het. Begin sy so snik. En sy begin huil. En toe sy begin huil, toe begin 'n vroukie wat so daar so sit, begin ook snik en sy begin huil. En toe begin ander inval en begin ook huil. En skielik was hy dis nie mistigheid nie. Dis die Heer. Dit is die Heilige Gees. Wat op hierdie oggend uitgenade besluit het om hierdie eenvoudige, maar opregte mense te kom aanraak. Een tiener meisie wat so rechts van my gesit het, het baie heftig begin manifesteer. Die demone manifesteer maar so as die Heilige Gees tasbaar raak. En met bediening kon sy toe nou die oggend ontslaa raak van 'n verskriklike agressiewe demoon. Dit het nooit voor dit ooit met my gebeur nie, het nooit daarna weer gebeur nie. Dis iets wat ek altyd in my hart sou bewaar, as iets ongelooflik kosbaar is. Iets waarin ek geen aandeel gehad het. Ek het net gekonsentreer om my taal eenvoudig te hou. Iets wat die Here gedoen het. Toe skop die gebedskursus af met twee kursusse, maar ek het nie geld om het te adverteer. Nou, gesien ek een drukker. Die drukker sê vir my, Eben, ek kan vir jou soveel pamfletten druk vir 100 rand, maar ek het die 100 rand. Nou bid ek, ek sê, Here, ek soek 100 rand, die het nou gesê, ek moet die kursus doen, maar ek moet namelijk mense op die kursus kry, alles is nou reg. Die Here sê vir my, bel jou baas by Rainbow. Nou, ek is op die stadium toe al lang al weg by Rainbow, ek sê vir die, nie, ek kan jy die ou bel, hy is ongelooflik, hy is nooit my 100 rand gegee nie. En ek dacht toe, ek gaan nou Anton de Vries sy escape route vat, ek gaan nou velletjie uitsit. Ek sê vir die heren, nie, reg,
ek nou bargain ek met die Here iets wat 'n mens nooit moet doen nie. Slegte voorbeeld. Ek sê vir die Here, ek sal hom bel. Maar my veelietjie is nou dit. Hy of sy vrou moet eers vir my bel. Kyk, ek is lank al weg by hulle, hulle het geen rede om my te bel nie. So as dit gebeur, dan weet ek is die Here. En ek vergeet daarvan. Toe ek nou vir die Here sê, ek sê vir hulle moet my bel voor 7 uur op daai dag, en ek noem die dag. En ek vergeet toe nou van die story. En so gaan die tyd aan, en een aand sit ek aan tafel, ek sit in wacht, laat Isabel die kos klaarmaak, hier lei die telefoon net so langs die etenstafel gesit. Tel op, hier sit die ouse vrou. En skielik besef ek, hier is nou een ding, en ek kyk op my horlosie. Toe sit 6:55 die aand, toe sit die aand. Elke geval toe het ek nou nie raad nie, toe bel ek met die ou. En by hoek op my kroek het ek my R100 gekry, en ek het my paar flette land druk, en so die kursus toe op jou en afgeskop. Ons begin toe in die gebedsbeweging met 'n klomp Kaapstad skoonmaak oefeninge. Ons doen ons navorsing, en ons kry die goed op legger, en as die Here sê go, dan go ons. Dan gaan doen ons die oefening met die mense, en klomp mense is toe nou al klaar dier die kursus, ons kan interdenominationeel die manne by mekaar kom, hulle is nie meer gewaar oor mekaar, sy klere draag en mekaar, sy snaakse gewoontekies en mekaar, sy snaakse stemtone, en die diepe vroegtens, allemaal ken die boundaries, en ons kan lekker militaire operaties doen. Oom in naam van Henry Kirby, medische dokter, kry op Kaapstad sy stadsplan, hy was een van die mappers gewees, kry hy die gesig van die Romeinse god Janus, die van julle wat ons materiaal ken, sal weet waarvan ek praat. Twee gesigte, een kyk die kant toe, en die ander een kyk die kant toe, en as jy die lugfoto neem van Kaapstad, dan sien jy daar twee gesigte op die buitelyne van die bebouwde area. En ons het toe die story al lank al op legger, en die Here sê vir ons, gaan doen het. Ons kry die troepe by mekaar, ons sê vir, stuur die klompie daar in Strandstraat af, nou Strandstraat loop oor die keel van die twee gesigte, en ons sê vir, hulle sny af haar kop. Adderleystraat is die spine, die ruggraat, tussen die twee koppe in die middel. En ons stuur groepie daar en ons sê, maak dood, die slang, so tussen hakies. Toe Pieter Marais, een van die vorige burgemeesters van Kaapstad, probeer om Adderleystraat sy naam te verander, toe sy die einde van Pieter Marais, sy politieke loopbaan. Hy wou het Nelson Mandela le Rijland gemaak. Hoekom? Want Adderleystraat het 'n wonderlike naam. Na wie of wat is Adderleystraat vernoem? Wie van julle weet die hoofstraat van Kaapstad? Geen mens weet meer vandag nie. Hy was 'n lord van die Britse laarhuis, wat verhoed het dat 'n skeepsvrag in die ou tyd, dat 'n skeepsvrag vol prisoniers, tonkvols, in Kaapstad afgelaai word. Wie in sy inmenging of interventie die skip toe nou by Kaapstad verby gehou en hulle in Perth gaan aflaai. Hulle naslate speel deesdae teen ons cricket. En om hom te vereer is Kaapstad se hoofstraat toe nou na hom genoem. Maar jy moet nie dit verander nie. Want die vreemdelingselaars hou daarvan. Want dit is die regte naam. Adderleystraat. Precies daar waar die kundalini in die twee koppe lê. Daar is die naam Adderleystraat. Maar ons het die ouens gestuur om te gaan. Die slang doodmaak, ons het covering groepe op die heuwels langs aan gesit, op Leeukop en op Duivelspiek en bo op die berg, dinge reg gedoen en die kop gaan afsny. 'N week later, op die voorblad van Mail and Guardian, sit hulle 'n foto van Pieter Mokaba, die destydse jeugleier van die ANC, jeugleier. Met sy een kop hierdie kant toe, wat kyk die kant toe, die ander kop daai kant toe, precies soos die gesig van Janus met die opskrif, the two faces of Pieter Mokaba, en hulle flik sy hele korrupsie daar op. Dit is die einde van Pieter Mokaba se politieke loopbaan. Hy is later dood aan vigs. As jy jou navorsing reg doen, en die regte goed bid, en jy weet waar die knoppie sit, dan lees jy die resultate letterlik op die voorblaai van die koerante. En dit is nie die enigste keer wat dit gebeur het nie. Ek sit en bestudeer Kaapstad se kaart op 'n stadium, en ek sien naby Kaapstad, naby Kaappunt van die Skiereiland,
is daar klein baadjie met die naam McClear's Bay. Nou, op die stadium toe weet ons al precies wat McClear's story is. McClear was die eerste landmeter-generaal van Suid-Afrika. En die hoogste punt op Tafelberg is na hom genoem, genaamd McClear's Beacon. Dit is een groot stapel klippe met een landmetersbaken boop. Je kan dit nie van onderuit die stad het sien nie, jy moet boop die berg wees om het te sien. En toe ek nou vir McClear's Bay kry, na by die punt van die skiereiland, skielik besef ek maar hier loop een leiline. Nou die van julle weet nie weet wat leilines is, dit is energielijne wat op kultische maniere tot stand kom. Nou ons besef ons met die ding gaan afsnij, ons kry twee intercessors, ek kry vir my 750 milliliter olie, en die in pick-up pay, ons is op met die kabelkarretjie, twee intercessors bly by die kabelkarretjie af, hulle cover my in gebed, ek hardloop recht oor die berg, na my McClear's Beacon toe, klim op by die klippe, en maak die story lekker glad in die naam van Jesus. En ek breek die leiline in Jesus naam. En ek stap toe nou rustig terug, en ek gaan eet ietsie daar by die restaurant, ek was honger gewees, intercessors is lang al huis toe, en ek gaan af met die kabelkarretjie, ek gaan op pad huis toe. Terwijl ek afgaan met die kabelkarretjie, hoor ek in die stad, hoei, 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 die klankstamers nou so op na boond. En is een vreselike geraas, en ek sien die rooi lichte ooral in die stad, en ek sien is brandweerwaans, en hulle rij allemaal na een punt toe, en kyk waantoe rij hulle, toe sien ek, daar is drie woonstelblokke wat voor Tafelberg staan, hulle noem hulle die drie mini-stronke, Disahof is die plekse naam, en achter die drie woonstelblokke toe een brand ontstaan, en die brandweerwaans is op pad soont. So what? Wat is die toepassing? Elke keer, as ons een leiline gaan breek het, waar ook al, dan het daar een brand ontstaan. Nie een vuurtjie nie, een movies brand. Die brand, die specifieke brand, het vir weke oor Tafelberg gehardloop. Een week daarna, toe hou ons een ordergroep vir die intercessors op een verkeerseiland recht voor UCT. Want ons toe ook nog bezig met die acties. Ons kan mekaar nie hoor praat nie soos dat die helikopters boek, want ons vlieg om water op die vuur te gooi, toe sy al daar aan Kirstenbosch se kant aan die brand. Wat is een leilijn? Is een energielijn. As jy hom afsnijd, dan is hy soos een lewendige elektrische draad waar jy gesnijd en wat leen vonk op die grond, en dan manifesteer hy letterlik in die natuurlijke en in veroorzaak brand. Een rukkie later kom iemand daar na my huis toe en hy stop vir my een glansbrosjure in my hand. Hy sê vir my, iemand kyk na hierdie ding, ons moet iets doen hier aan. Ek begin blaai daar en ek sien die New Age beweging in Kaapstad is bezig om een konferentie te reël. En hierdie brosjure is nou om die konferentie te adverteer, en hulle speel nie mekie meers nie, hulle doen het groot. Hulle nooi jou onder andere om die konferentie te kom open van Korea af, hy kom met een laser vertoning en hy wil die berg as sy screen gebruik, nou kan julle dink, dis nie klein laserstraalkies wat hy gebruik nie. En hulle het lesingreekse, en jy kan saam met hulle op toere gaan teen die tuinroute af, wat hulle vir jou al die energieplekke en die okkultische plekke gaan wees, en alles wat jy bywoon kost net so lang prijs. En ek sê vir die ou nie, dit is reg, ons moet iets doen aan die saak, en ons kry die troepe by mekaar, en ons gaan daar na die kontoorpad op Tafelberg, en ons gaan bid die aand daar. Die middag voor dit, toe moet ek nou sit en voorberei vir die ding, want ek moet dit nou lei die aand. En ek het toen nie idee hoe bitter mens in die nieuwe eis nie. Op die stadium het ek nog bitter min geweet van die nieuwe eis. Ek vraag vir die Heere, hoe maak mens met die story? Die Heere sê vir my snij af hulle energie. Nou op die stadium het ek van Kundalini nog eers al van gehoor. Nou moet ons hulle energie afsnij. Nou wie van julle het al op gebede gebid van energie afsnij? Weet julle hoe? Okay, so hier en daar een. Dit was na, dit kan ek vir jou waar wacht. Ek het nie kloeg gehad op die stadium hoe om het te doen nie. In elk geval, daai aan te staan ons op die kantoorpad, ons snij energie af, alles waarin ons kan dink, ons sê, Heer, asjeblief, hulle mag hier opereer, trek hulle plak uit, slaat af hulle skakelaars, snij hulle af van water, en van aarde, en van vuur, en van licht, en vier elementen, en al die goede, vir u, 2 uur lang staan ons na, en ons snij net af. En toe gaan ons huis toe, dit is toe een week voor die conferentie. Die aand wat die conferentie moet open, toes die compères op die berg, die wolk. Nou die van julle wat al in Kaapstad was en sien wat die kombers maak is, hy val so af van die berg af en hy kom nooit onder, en hy val af en hy val af en hy val af. Die helft van die oogse screen is toe voor wolk. Nou, toe niks van sy laser verstoning gekom nie. Dis winter in die Kaap. Die wind waai reg van die Suidpool af en hy waai sterk. Dis onaangenaam en dis koud. Niemand kom
konferensie toe nie. Daar is meer stalletjie eienaars as wat daar kopers is. Mylan Guardian berig op sy voorblad. Banner opskrif. Spectacular flop. Niemand het kom inskryf, of nie niemand nie, maar net 'n paar mense het kom inskryf vir al die diergoeders wat hulle geadverteer het. Die vrou wat die drijfkrag agter die saak was, het 'n tweede verband op haar huis geneem om die konferensie te finansier. Sy het haar huis verloor. Nou, ek is jammer vir mense wat nou sulke goeders oorkom. Maar as 'n mens dit nou nie wil hoor nie, dan moet jy nou maar bitter jou voel ook. Ek raakte betrokke ook by 'n bediening wat in die Parel gebaseer was, bediening met naam van Miklat. Hulle leier Hester Veldsman, en hulle het toegang gehad tot 'n plaas by Porterville met die naam van Monte Cristo, wat daar teen die berg lê. En Miklat bediening het 'n jeugspan gehad. En Hester vraag vir my, Eben, wil jy nie die ouppies so 'n bietjie kom oplei elke jaar, en dan doen jy 'n deel van hulle curriculum vir ons. Ek sê nie, is reg. En so is ek toe nou elke jaar daar na Monte Cristo toe. Op een stadium te besluit Hester, maar ons moet 'n bietjie gaan bid oor die plaas ook. So bid ons oor die plaas, daar is onder andere Boesman tekeninge in die berg, ons het daar oor gaan bid en dit gesalf, ons het 'n bietjie gaan navorsing doen oor die geskiedenis van die plaas, vreselike goeders wat daar gebeur het. In die ou koloniale tyd het die boere, die grensboere, die frontier, het verskriklik moeilikheid gehad met die Boesmans, want die Boesmans het aan mekaar hulle vee gesteel. Boesmans was vir hulle bedreiging en hulle was natuurlik 'n bedreiging vir die Boesmans. En dan het die grensboere gegaan en 'n groot gat gegrawe in die grond op hulle perre geklim en die Boesmans by mekaar gejaag soos wat jy diere aankeer en hulle gejaag met die perre totdat hulle in die gat val en dan hulle letterlik soos diere onder in die gat doodgeskiet. Die Boesmans wat ontsnap het, sê die geskiedenis van boeke van ons het in die berge ingehardloop, want die perde kon nie in die berge kom nie en dan het hulle van die berge af het hulle die boere en die grond waarop hulle boer vervloek. In elk geval, ons het toe as blankers het ons toe nou gaan belydenis doen van die verskriklike onreg, die bloed wat vergiet is, die bloed wat uitroep na die hemel, soos die Bybel vir ons leer, dit stilgemaak. Van die nasate van die sanmense, die Boesmans wat in die jeuggroep was, hulle het die stelery belei en al die type van goeders wat verkeerd geloop het. Ons is teen die bergpas op, ons bo van die berg af van bou, ons het 'n bordjie gemaakt voor die tyd met teksverse op, ons dit ingeslaan in die grond en toe is ons huis toe. Die volgende jaar het ook weer daar gaan lering gee. Toe trek die voorman vir my aan my arm, hy sê vir my, iemand kom kry gou-gou saam met my, ek wil vir jou iets wys. Nou die voorman is, hy was nou in beheer van die boerdery, maar dit is 'n bediening, hulle is nie regtig landbouers nie, hulle het maar so'n bietjie lucerne geplant, om skapies daar laat wei en bietjie koring en so. Maar die boere rondom hulle is natuurlik nou groot swartlandboere, en hulle doen groot besigheid. Monte Cristo, wat beteken berg van Christus, was 'n kleiner plaas wat vroeë jare afgesny is van 'n groter plaas met die naam van Waterval. En die voorman ry toe die dag met my en sy bakkie op die grens daar van die Waterval plaas af. Nou, wat is die grens daar? Dit is 'n doringdraad. Nou, ry hy met my in die land, dis 'n tweespoorpaadjie, en dan is die land nou aan die kant, sê maar. En sover as wat ons ry, is Monte Cristo se koring van die ouens wat nou 'n bediening bedryf, wat nie eintlik landbouers is nie, se koring staan net so hoog. Mooi koring. Gesonde koring. Dan is daar 'n tweespoorpaadjie waarop ons nou ry, doringdraad, bierman se koring, landbouer, boer wat weet wat hy doen. Sy koring staan so hoog. Niks, nie sulke mooi koring. En skielik besef ek wat gebeur het. Die vloek het gelig van die land af. Nou, mens moet verstaan waar die knoppie sit. Genesis leer vir ons dat nadat Kain vir Abel doodgemaak het, het God die land, die grond, die aarde vervloek. Want Abel se bloed het uitgeroep om vergelding. Hoe het God die aarde vervloek? Hy het gesê, hierdie aarde waarop julle met in die sweet van julle aanskyn julle is brood sal verdien, sal nie meer sy opbrengs lewer nie. Met ander woorde, as die vloek van die aarde af lig, wat gebeur dan? Dan bring die aarde weer sy opbrengs. En dis wat op die plaas gebeur het. God het die grond
genees. En ingers wat nie weet hoe om te boer nie, kweek baie beter koring as die ingers wat alles weet hoe om te boer. Op daai stadium te besef, ons vir die eerste keer regtig dat die aard van ons bediening is eintlik profeties. Nou vir ex-NGO was dit 'n vreemde ding om te aanvaar. Dit is nie iets wat in jou verwysingsraamwerk was nie. En het vir my jare gevat om regtig vrede daarmee te maak, dat dit wat ons doen is eintlik profeties. En toe ek uiteindelik vrede gemaak het daarmee, toe begin die Here regtig op ons versneller trap. Hy stuur 'n man oor my pad, 'n goddelike ingreping in my lewe, vir 'n baie kort rukkie, om Jan de Pre, van julle mag om geken het, om Jan was 'n saint. Om Jan was die intercessor van Sarah van Merwe van Theologos bediening hier in Kempton Park. En om Jan het recht oor Suid-Afrika baie beradingswerk gedoen, wonderlike mooie werk gedoen. Ek het baie van hom gehoor so die greep waarin hom nooit ontmoet nie. Totdat ek toe een dag op Riversdal aan die teachers in het lokaal en om Jan stap by die achterse deur en achter die mense. Dit is die eerste en die enigste keer wat ek hom regtig face-to-face ontmoet het. En om een of andere rede het oom Jan toe besluit, hy neem vir my aan as sy seun, toe ek nou twee paas. Nou, oom Jan is kort na so paar, ek weet nie of dit die eerste jaar was nie, is hy doodgery, ek het so ook maar so die grapevine gehoor, in Mosselbaai op sy fiets. Maar hy het op kritieke punte van my lewe ingegryp en vir my gebel uit die bloute en vir my wonderlike advies gegee. Nou, die van julle wat sal onthou so een paar jaar terug, toe Eben Swart se naam of die voorblad van die dagblaai in Suid-Afrika was oor die kerktoring debakel, onthou julle dit. Bitter onaangename tyd vir ons gewees as bediening. Ek moes my sekretaresse afrig om die pers te hanteer, want hulle jag jou soos 'n wolfsbok. Op daai stadium, toe is oom Jan besig om in die noorde van Namibië te bedien. Nou, in Namibië se koerante was daar geen berigte oor die story nie. Om Jan bel my daar uit die noorde uit. Hy sê vir my, Eben, wat gaan aan? Ek sê, wat bedoel hom nou? Hy sê vir my, die Here pla vir my oor jou. Ek het vir hom so vinnig verduidelik wat aangaan. Hy sê vir my, Eben, ek het vir jou woord. En hy gee vir my Jeremia 1 vers 10. Wat sê, mensekind, ek stel jou aan as 'n profeet oor die nasies, om af te breek en uit te roei, om te bou en te plant. Soos wat mense bouperseel eers voorberei en alles wat daarop is eers gelyk maak met die grond en vasstam, so betree die profeet het ook op. En dan kan hy bou en plant. Dit het my lank gevat om ook daarvan eienaarskap te neem, emosioneel en intellectueel. Maar die oomblik wanneer jy eienaarskap daarvan neem, dan verander alles. Een aand hou ons kursus, en een van die Engelse ouens op die kursus, ouerige man, hy is ook intussen oorlede, kom na my toe met 'n gevoete stateerde, so wit en swart blad. Hy sê vir my, Eben, daar is die girl waar jy so teach. Nou die girl oor wie ek so geteach is, was hierdie girl aan die kaap met die anker, the lady of good hope. Die van julle wat ons materiaal ken sal weet waarvan ek praat. My tweede jaar weermag toe ek officier was by die 1000 kakerbataljon, was sy op ons berei gewees, op ons bereiwapen, die Trumpet daar genoem is Murphy. Ek kon nooit uitvind hoekom nie, tot wat daartoe weet ek nie hoekom nie. En ek kon nie verstaan hoekom sy op al die heraldiese simbole van Kaapstad en van Kaapland en al die goeders is nie. Ek het geïnteresseerd geraak in haar. En later besef my sy is een manifestatievorm van die hemelkoningin. En toe Mally daai aand in die kursus van my die gefotostateerde blad wys, dis toe een gefotostaat van die tekenbord van die eerste graad van vermesselarij. En daar staan sy op Jakobse leer en hy sê vir my, daar so is sy. Toe maak hy vir my die koneksie tussen die hemelkoningin en vermesselarij vir die heel eerste keer in die navorsing. Dit was een groot, groot deurbraak daai aand. En toe kry ek my tanden in my naals in vrymesselarij en daar vanaf die navorsing soos een boomse takke uitgespreid daar vanaf. En meeste van julle wat ons materiaal ken sal weet wat daar uit voortgespreid het. Maar dit was een groot deurbraak. Hoekom sê ek dit? Want jy sit daar met een brokkie inlichting wat een ander ou nodig het om net die vital connectie te maak. Moet dit nie vir jouself hou nie. Een vriend van my, advokaat van die Kaapse Balie met die naam van Marie Bridgman,
nooi vir my na hulle familieplaas, my en my gesin na hulle familieplaas, toe in die Sederberge, een plek met naam van Onderbos Kloof. Hy sê vir my, Eben, ons het allerhande probleme op die plaas, ek wil graag vir jou on-site hee, dat ons kan praat daarover, en kan gaan bid daarover. So gaan ons hier naweek Onderbos Kloof toe. Op die stadium was daar geweldige droogte in die Weskaap. Van julle kan daar onthou daarvan, al die opgaardamme was leeg, al die dorpse drinkwaterdamme was leeg, ons het allemaal waterbeperkings gehad het. Mens by hulle tyd het in die nacht kom kyk of jy spittertjies aan het en jou beboet as jy jou tuin net spuit, die type van ding. Groot story, vir 2 jaar omtrent daar in die wintertyd die Kaapse reenvaltyd nie, dat was aan die reen nie. En so loop ons die dag, of ons het toen nou lekker gekeier die naweek daar, die sondagochtend besluit ons nou moet ons iets beginne doen. Ek en Marie die saak toe al deurgepraat, onder andere is daar toe Boesman tekeninge op Onderbos Kloof. En die navorsing weet ons, dis een groot probleem, ek sê vir Marie, dis die punt van die touw daar, dis die ding wat ons moet beet kry om die ding te ontrafel. So die ochend begin ons stap na die, van die plaashuis af na die Boesman tekeninge toe, ons stap oor bergstroompies wat nog loop en ons drink water want het is warm. Ons kom by een groot bakkraans in die berg. En die ding het so gewerk dat in die bakkraans het een rotsluisie so skuins opgeloop. En aan die begin is hy breed en aan die einde raak hy nou, dan moet jy nou so loop op die rotsluisie en die rotswand bult so na jou kant toe, so jy so half bang om af te val. En aan die boe is daar groot rots, so horizontale rotskeer. En jy kan nie daar inkom nie, want jy is te bang, jy val af. En so klim ons groot mense daar op en Mary tel toe sy klein dochterkie op en hy sit vir haar binnen in die skeer. En ek en hy toe nou voor die tyd die ding nou mooi deurgepraat. En ons besluit, ons gaan die ding recht doen. Mary sê vir haar, my kind, haar naam is Grace, hy sê, my kind, my dochter, ek as mede-eienaar van hierdie plaas, dra my geestelike gesag nou aan jou oor. En hy geef haar die botteltjie olie aan, hy sê vir haar, jy gaan nou vir ons in die naam van Jesus, met jou stemmetjie, gaan jy daai Boesman tekening gaan jy nou vir ons saaf. Nou die Boesman tekening was snaakse tekening, dit is nie jagtoneel soos wat ons gewoond is nie. Dit lyk asof die ou sy hand in sy duim, sy punt in die verf gedruk het en dan teen die rotswand gedruk het en so. In sulke clusters, dit lyk soos drywe trosse. Ek het nog nooit voorheen sulke goed gesien nie. En Gracie sit toe daar bo in die skeer en sy maak toe soos haar papa vir haar gesê het en met haar klein dogtertjie stemmetjie het sy toe nou gegaan en gesê in die naam van Jesus salf ons nou hierdie Boesman teken. En toe sy hulle klaar gesalf het, toe skree iemand, kyk daar. En ek kyk rechts van my. Daar het so kloof in die berg opgeloop. Die son het van die kant af verskyn. Toe kom daar bo van die top van die berg af, in die kloof af, kom 'n sluier reën. En hy is hastig op pad na ons toe, en hy skyn so silver in die sonse strale wat so op hom skyn. En hy kom na ons toe met 'n moviese spoed. Isabel het ondergestaan, sy was hier op 'n rotslys nie. Sy het dit probeer afneem, sy het nog een van die ou type digitale kameras gehad, sy het hom probeer opboot om die foto te neem, sy kon hom nie klaar opgeboot kry nie, voordat die reën by ons was, toe moet sy weer wegpak. Daar reën by kom by ons, hy reën vir ons sopnat, die wind waai, dit voel vir jou, die wind vir jou van die rotslys afbreek, dit voel soos 'n woedende wind, die reën soos 'n woedende reën, dit donder weer en dit blits. En ek besef iets het nou in die gees, wie hulle moet losgeraak, en ek begin bid in die hemel, en ek sê, in die naam van Jesus, niks sal vir ons as kaskade aandoen nie, en subside, jy wat nou bezig is, ja. Toe ek begin bid, toe kom hy so lal in die reen, en die wind, en skielik begin het, begin het uitpieter, en stop. En ons staan op die rotsluisie, ek klomp groot mense, en ons kyk vir mekaar, en ons sê, wat drommel nou op jy? Ons het geen verwysingsraamwerk vir wat aan die gebeur is. Weer eens in die retrospreksie, die mens besef, ja. Een of ander tyd, baie lang terugdaak, het een of ander okkultiese ritueel daar plaasgevind aan die hand van 'n Boesman shaman. En wat Gracie daai oggend gedoen het, ons doel met die oggend was iets heeltemal anderster. Maar wat sy toe gedoen het, is sy het in die naam van Jesus kragte ontketen en losgemaak, wat baie lang gelede waarskynlik vastgemaak is daar. In elk geval, ons het toe vir ons self probeer uitdroog daar, ons was waternat, tot in jou onderklere is jy nat. En ons stap terug plaas is toe, en ons stap voorbij een populier bos, wat ons die ochend ook voorbij gekom het. Dis nie een bos, sien nie, dis een bos, met groot bome, wat honderde jare oud is. Jy kan nie om die goed vat nie, dis dik,
dik groen. Toe 6 van die populiere bome omgeval, van die wind wat gewaai het. Marie sê vir ons dat in die 3 geslagte wat hulle of familie al op die plaas was, het daar nog nooit een van die bome omgewaai nie. Daai oggend toe waai daar 6 om. Die rede sê dat die heersende winde van die ander kant af gekom is wat die wind die dag gekom het. So die goedse wortels was reg geanker vir die heersende winde, maar toe die wind van die ander kant af kom, toe is hulle nie geanker nie en toe voeter hulle om. Die aand toe ry ons terug Kaapstad toe. Toe ek by die huis kom, toe is het nou al donker, ek loop oor my voorgras om my voordeur te gaan oopsluit. Toe ek oor die gras loop en is donker, soos wat ek loop, maak ek gras. En ek kom achter, maar dit moes verskrikkelijk reen het in die Kaapstad. Die volgende ochend kom die korant by ons voordeur aan. En die mense is so bly. Opskrif op die korant, prys die Here die droogte het gebreek. Daar in skuld, al die skuldbulte daar in Kaapstad, en ons baie van hulle, die ouse weibekreet gebreek, soos wat die water opgedam op die bult teen die weibekreet, en dan breek hy eenvoudig deur na die volgende buurman toe. Die dorpies in die Weskaapse korrespondente skryf in, hulle sê, dit het so laat begin reen op Van Rijnsdorp, en so laat op Kanaven, en so laat op Swellendam, en so laat op Woester. En ons gaan kyk op Isabelse digitale kamera, wanneer het sy hom opgestaan. Daai ochend het die heel eerste keer begin reën, onder Boskloof in die Sederberg. En tot vandag toe is die droogte oor Kaapstad gebreek. Die eerste aand wat ek hier die getuienis gelever het in die Kaap toereen het. Ongelooflik. Daai oggend toe gaan ek gou-gou Tygervallei winkelsentrum toe, ek moes iets daar gaan doen. Ek loop by C&A verby, daar is 'n boekuitverkoping nou. Ek kan nie by 'n boekuitverkoping verby loop nie. Ek gaan kyk gou-gou daar en ek kry 'n boek oor Boesman tekening. Kyk of hulle daai tekeninge net verragtig, daar is 'n foto van soortgelyke tekeninge daar. En ek lees waaroor gaan dit. En die navorser sê, hierdie tekeninge gaan oor die Boesmanse rain animal. Soos wat die Israeliete een sondebok gehad het, wat hulle die hoëpriester hande opgeleid het, en die sonde van die volk oorgedra het, en die sondebok, en hom dan in die woestijn ingejaag het, so het die boesmans een reenmaak ritueel gehad. Hulle het een bok gevang, sekere ritueel met hom gedoen, die eland koeie daar ook rol ingespeel, en dan het hulle hom ook in die veld ingejaag, en dit was dan die rain animal. Daai specifieke type tekening het alles te doen met die reenmaak ritueel van die boesmans. Ongelooflike goeders wat gebeur. Baie van die dinge van ons navorsing, wat ons in samenwerking met baie ander mense gedoen het, het ek net over julle verduidelik. Leda, sonaanbidding vir meselarij, hemelkoningin, 2 Babylons, Kundalini, valspriesterdom en ware wortels. As een mense geloof lewe, beteken dit nie, jy krij nie teenspoed nie. So klompe jaar gelede, nogal die aand wat ek my hemelkoningin reeks die eerste keer moet gaan aanbied, te steel in my kar recht voor my huis. Ek het nie versekering. Toe moet ek na my eie lesing toe rijden met die geleentheid, want ek het die kar om by my lesing uit te kom. Maar die Heerse versekering werk anders daar as Mutual en Federalsen. Sonder dat ek enige premie ooit betaal het, een week later gee die Heere vir my een beter kar as wat ek gehad het. Tot op datum het ons as gesin 3 karre, 3 motors, waarvoor ons geen premie betaal het, ooit ontvang. En een huis. As julle geduldig is, sal ek een of ander dag vir julle die huis historie vertel. Die Heere het ook versekering, het werk net anders, jy betaal baie, jy minder, jy betaal niks, hy betaal, as jy sy werk doen. Ek hoop ek kom vanavond vir julle oordra, dat die bonatuurlike, vir my, Isabel en ons gesin, is niks snaaks nie. Ons is nie vreemd daarvoor. In fact, ek dink die kerk is verskrikkelijk simpel om so skrikkerig en so afsydig te staan teenoor die bonatuurlike. Want, in die eerste plek is ons 'n kerk. In die eerste plek is ons spiritueel, dis ons besigheid. En wanneer jy spiritueel werk, dan werk jy per definitie bonatuurlik. Maar nou het ons al so slim geraak, dat wanneer ons met die bonatuurlijke te doen krijg, dan noem ons het mysticisme. Dan gee ons het so'n lekker afbrekende naam. Mense, as jy in 'n kerk sit wat nie bonatuurlik is nie, dan is jy bezig om jou tyd te mors. 'N kerk wat nie bonatuurlik is nie en nie gemakkelijk is met die bonatuurlijke nie, moet sy deur toe maak en huis toe gaan en shop toe maak. Want hy is regtig bezig om sy tyd en sy mense sy tyd te mors.
Ons as Christene is gered, sodat God jou kan wederbaar en jou geestmens weer kan lewendig maak binne in jou, sodat jy met jou dubbele burgerskap as 'n liggaam in die natuurlike realm en 'n geestmens, 'n geestliggaam in die geestelike realm, 'n invloed kan uitoefen op die geestrealm, wat weer 'n invloed uitoefen op die aarde. Dis ons job, dis ons besigheid. Paulus sê dat die evangelie is vir party mense 'n lieflike geur. En vir andere is dit 'n doodsreek. Die evangelie stink vir party mense soos 'n vrot lyk, om dit nou maar gewone Afrikaans te sê. Soortgelyk is ons bediening vir sekere mense 'n lieflike geur. Sekerlik vir julle, dis hoekom julle vanaand hier is, anders as julle nie gewees het nie. Maar kan julle verseker vir baie mense daar buite kan, is dit wat ons doen, 'n doodsreek. Ons stink vir hulle soos 'n vrot lyk. En hulle wens ons dood. Hoekom? Dat ons in hemelsnaam net ons snaters kan hou. Want ons sê die verkeerde goed. Wat was my grootste vreugde die afgelope 20-30 jaar? Ek sal eerlik wees as ek dit nie sê nie. Ek kon aan twee groot vreugdes dink. Eerstens synde, die wete dat jy in die middel van God se wil is. Daar is geen groter satisfaksie as dit nie. Uiteraard, ons is menslik, was ons nie altyd daar. Hopelik was ons meeste van die tyd daar. Die ander groot vreugde, en dit is waar mense sondige natuur so wil wie begin lewendig raak, is wat ek noem the revenge of the Christians. In baie mense se verwysingsraamwerk en se lewens en wêreldbeskouing moet enige iets wat iemand doen soos wat ons het gedoen het en die keuses wat ons maak moet uitloop op 'n absolute fiasco, 'n spectacular flop. Ek meen as jy nou begin in geloof lewe, ek weet nie wie van julle dit al gedoen het nie, maar ek my verstout om te sê hulle jou familie, jou uitgebreide familie sal doen wat myne gedoen het. Hulle staan so en terug en hulle sê vir hulle self, wanneer gaan hierdie ding inplof? En dan gaan 'n jaar verby en het plof nie in. En 2 jaar, en 5 jaar. Ons staan op 15 jaar. En steeds hou die Here vir ons reg op. Dis toe nou nie een spectacular flop nie. En ek hoef nie 'n woord te sê nie. My blote teenwoordigheid, die feit dat ek is vandag en my vrou is en my kinders is, veroorsaak dat party mense se koppe verskriklik raas. Want ons is 'n logiese teenspraak vir hulle. As jy dit gedoen het, moet jy 'n flop wees, maar nou is jy nie 'n flop nie. Ek wil jou nie voor jou sien nie, want elke keer wanneer ek jou sien, dan begin my kop raas. Want dit stem nie ooreen met my lewensbeskouing nie. The revenge of the Christians, oor so lekker. My grootste teleurstelling, en ek sou ook nie eerst eerlik wees as ek dit nie sê nie, is kerkleiers se hardkoppige, sê dat 2003, wat ons dit in die publieke domein gesit het, se hardkoppige en beterweterige weiering om hulle sonde van vrymeselarij te bely. Vergeet van die ANC, vergeet van Jacob Zuma, vergeet van die DA, vergeet van Julius Malema en die EFF. Dis nie ons landse probleem nie, ons landse probleem lê glad nie op politieke aarde. Dis 'n vrug van 'n wortel. Die punt van die tou, om hierdie landse gemors waarin hy verkeer, te ontrafel, is die sondebelydenis van kerkleiers. Hoekom? Want God se liggaam, Jesus se liggaam, die body, die ekklesia, die uitgeroepenis, is God se agente vir verandering in die natuurlike realm. Dus, as God iets wil doen, dan doen hy dit deur sy liggaam.
Maar die Bybel leer vir ons dat as daar sonde in die kamp is, dan verloor jy al jou battles. Dan sterf mense en ander word verskriklik getraumatiseer. Ek het baie goeie redes, gedokumenteerde redes, jarelange navorsing se redes, wat onomwonde, ondubbelsinnig duidelik sê, dit is die punt van die tou. Ons sal daai hekkie in hierdie land moet spring. En as ons hom nie spring nie, moet jy nou vanaand mooi luister wat Eben Swart weer sê. Dan gaan niks in hierdie land permanent beter word nie. Ons kan dit kunstmatig manipuleer vir 'n tydjie, maar dit gaan nie permanent raak nie. Wat hou die toekoms in? Weet nie. Want ons Here moet ons op pad, ek weet nie. Ons is besig met 'n seisoensverandering. Ek het verlede jaar 50 geslaan. Ek is pynlik bewus daarvan dat ek oor die helfte is. Van my tyd is, Here het vir my gesê, ek moet 'n sabbatsjaar, ek is al die hele end weg daarmee, ek die hele jaar by die huis gesit en niks te doen, dit was vir my baie swaar. Benny Moster het altyd gesê, Eben, jy is so 'n doenerige manie, ek is 'n doenerige manie. Ons moes rus, ek wou nie rus nie, toe maak ek my rug baie seer, toe stop die Here my net daar in my spore vir 6 maande met baie pyn. En toe dit oor is, toe kreeg ek een neersteen. Na 4 dae is ek kraam. Dames, weet julle waarvan ek praat? Toe sê Medikliniek, hulle kan my help as ek onmiddellik 21.000 gaan neersit. Hulle stoot my in die theater en ek is so in pyn. Ek sê, asjeblief, sit my net onder, dat ek kan verlos word van my pyn. En ek bid vir die Here, ek sê, Here, hoe gaan ek hierdie rekening betaal kry? Die Here sê vir my daar in my pyn en leiding, sê hy vir my, kontak die saints. En toe ek daar uitkom, toe stuur ek 'n e-mail uit, ek sê, asjeblief, dis wat met ons gebeur het. Kan iemand ons help om die rekening te betaal? En met die genade van die Here, elke cent ingekom, prys die Here. Dis hoe die Here, dis hoe die koninkryk se orde werk. Ons dink daaraan om 'n motorhome te kry en in die platteland in te ry. En die mense te gaan bedien, die ouens wat vir my e-mail skryf en vir my sê, Eben, hier waar ek bly, vrek ek van die honger. Ek kry nie kos nie. Ek sit ver van die vuur af, ek kry koud. Help ons asseblief. Ongelukkig het die switch waar die Heilige Gees in gehoorsame mense se koppe flip. Nog een in die ou met die motorhome se kop geflip nie, ek wag nog. In Engels is daar 'n spreekwoord wat sê, you can fool some of the people all of the time. And you can fool all the people some of the time, but you can never fool all the people all the time. Iewerste word jy uitgevang. Similarly, dis my woorde, you can please some of the people all the time, and you can please all the people some of the time, but you can never please all the people all the time. En ek het dit baie vroeg in my bedieningslewe besef. Toen besluit ek, ek gaan nie meer mense probeer tevrede stel nie. Ek sal eerder vir God all the time, please. Speaking the truth in love. Soos 'n motor op petrol loop en 'n lorry op diesel, so loop die koninkryk op geloof. As daar nie geloof is nie, kan die koninkryk nie opereer nie. Het loop nie op harde werk of blink idees, besige programme, groot begrotings, uitstekende stelsels, kwaliteit opleiding of groot geletterdheid nie. Dis krikke wat ons omhoog hou daai. Geloof bring die Heilige Gees in beweging. En wanneer die wind van die Heilige Gees waai, ruk hy uit mekaar, waai hy skoon, waai hy gesond, oortuig hy en bou hy op. Dis al manier. Dis al pad vorentoe. Ek was een aand aan die bedien op Brits. Toe ons klaar bedien het, toe kom een kerel na my toe, hy is vanavond hier, ek sal nie na hom kyk nie. Hy sê vir my, Eben, ek het een woord vir jou. In elk geval, ons sit toe nou, ek sê vir hom, fire, sê,
En hy kom sit daar so en hy verduidelik vir my mooi die stuk in die skrif van ons wat allemaal dele is van Jesus se lichaam en die verskillende dele moet saamwerk en die een nie die ander een moet minag nie en dat sommige dele wat minder betaamlik is word met meer betaamlikheid of met meer eer geklee en so en ek weet toe nou al die goeders ons allemaal ken dit en ek luister toe nou mooi vir hom. Ek sê vir hom wat jou punt. Hy sê vir my Eben soos wat ek verstaan hoe ek hier die Here gehoor het vanaand. Vra die Here of jy 'n seker deel van die liggaam sal wees. Die Here vra vir jou of jy nie die anus sal wees nie. Nou ons het bygespot daaroor, ek het dit oorweeg om my ministerie se naam te verander. Maar ek het besef onmiddellik dat as 'n liggaam nie kan uitskyn nie, dan vergiftig hy homself en dan sterf hy. Nou, as jy klaar 'n fool is, maak het nie verskrikkelijk by jy saak as jy sleg ryk ook nie. En ek het vir jy gesê so uit. Want ten minste word die minder betaamlike dele met meer eer of betaamlikheid geklee. Iemand moet die vuile werk doen. Die skrif sê in Openbaring 12:11 en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Dit is een van die redes hoekom ek besef het, ek moet maar doen wat die Here vir my sê. As ons nie getuig nie, sal ons nie die oorwinning behaal nie. En as ons lewens bo die dood lief het, gaan ons ook nie die oorwinning behaal nie. In die gebedsbeweging, wanneer iemand die simptome begin het toon van 'n profetiese lewe, dan bid ons vir so ou, as hy die begin manifesteer as 'n profeet. Dan maak ons hom sit op 'n stoel, ons leef hom hande op, en ons bid dat die Here die gawe wat hy vir hom gegee het, sal aanblaas en sal, dat hy will stir it up. Daarna doen ons altyd 'n tweede ding. Ons bid dat die Here vir hom sal gee wat hy vir sy Esegiel gegee het. Wat het hy vir Esegiel gegee? 'N voorkop van brons. Wat is 'n voorkop van brons? Is 'n voorkop wat jy het. Maak nie saak of die ouens pyle na jou skiet nie of akkers na jou skiet nie of jou beledig of agter jou rug praat en jou beskinder of jou bedmaas. 'N profeet het 'n voorkop van brons verskriklik nodig. Jeremia beklaar sy lot by die Here. Hy sê, Here, U is onregverdig. U stel my aan as U profeet. Nou, ek hoop julle allemaal besef, Jeremia was nie 'n ou met 'n lang baard, nie 'n ou man met 'n lang baard, nie, hy was 'n laity, toe die Here hom aangestel het. Sê, U is onregverdig. Sê, U stel my aan as U profeet om te sê wat U sê. En wanneer ek vir die mense sê wat U sê, dan is allemaal kwaad vir my. Sê, mense sing spotliedjies oor my op die straat, die kinders gooi my met klippe, hulle het geen respek vir my nie. Sê, maar wanneer ek besluit, dis genoeg, want weens al die onaangenaamheid, gaan ek ophou om die woord te spreek. Hy sê, dan brand die woord soos 'n vuur binne in my. Ek kan nie stil bly nie. Hy is te sterk vir my. Hy oorweldig my. Here, hy is onregverdig. Wat hy eindelijk vir die Here sê is, jy sit my in 'n catch-22. As ek praat, is ek in die moeilikheid. As ek stil bly, is ek in die moeilikheid. Ek bly net altyd in die moeilikheid. Dit, my vriend, is die dilemma van 'n profeties man. Jy bly in die moeilikheid. En as die mense nie kwaad is vir jou, dan brand God sy woord, sy vuur binne. En jy kan nie.
luister. Die profeet het 'n baie dik vel nodig. En ek gaan afsluit vanaand met waarmee ek begin het. Two roads diverged in a wood. And I took the one least traveled by. And that has made all the difference. Baie, baie dankie vir julle vertel. Baie dankie dat julle na my geluister. Kom ons sluit af. Hemelse Vader, dankie vir u groot genade. Dankie vir die voorreg om die akkertjie wat u vir ons gegee het om te spit, ja, om dit te mag omspit en dat ons sy aan sy met mekaar en met Jesus Christus as medewerkers van Christus mag werk. Dankie dat u vir ons vertrou, ons wat net swakke, feilbare, fragile mense is, wat maklik breek. Dankie dat u vir ons ingesluit het in die raadsplan. Dankie dat u raadsplan besig is om te ontvou, met doenloos te ontvou. En dat u vir ons deel maak daarvan. Ek wil bid, Here, dat u vir elkeen wat vanaand hier voor my sit en vir myself duidelik sal wys van toe u met elkeen van ons op pad is, individueel en kollektief. Sodat ons u koninkryk kan dien as medewerkers, dat ons u naam kan verheerlik. Ek bid, Here, dat u glorie deur die werking van u liggaam oor die aarde sal versprei, soos die skrif sê, soos wat die waters die see oordek, sal u glorie die aarde oordek. Laat u wil geskied. Laat u koninkryk kom, net soos in die hemel, so ook op die aarde. In Jesus naam bid ons. Amen. Baie, baie dankie.